verstaan, as mens so luister die hele tyd, dan raak 'n ou moeg. Ek weet, ek is ook maar die laaste tyd so, ek raak verskriklik moeg en uitgeput. Ek dink is ook al hierdie bekommernisse, ons is al so moeg vir al die dinge wat ons hoor. Die mense sê, ja, jy raak geestelik uitgeput en jy kom dit nie agter nie. Mense dink jy's so right, maar jy dink alles is okay, maar eintlik is daar dinge in jou wat jou so klaar maak dat jy moeg raak. Ja, vir alles maar so oor jou kinders worry. So jy sê jy gaan vanaand nou weer iets interessants praat, né? Ja. Baie. Van wat nou weer aan die gang is met die stories wat hulle wil wat die kabal weer besig is. Ja. Baie interessante goed, hoor. Ja, sê vir my nou die laaste 2 aande, hoe dit nou gegaan van tussen 7 en 8 of het hy nie weer afgegaan. Gisteraand was ons die eerste aand wat ons nou hulle getoets het, en toe het ons gesê ons gaan 8 uur klaar maak, maar toe het hulle nou niks gedoen nie, dit het nou gisteraand perfek geloop. So, ek het mos hulle gebel en gekla, so ek weet nie of dit daaroor is, wat hulle nou, dit reg gehou het nie, mens weet nou nie, hulle Maud. Ja. Hi Paul, gaan met julle? Baie goed, dankie my sis, saam met jou. Ook goed, dankie. Koud in Witrifuur, kan jy dit glo? Ja, oralste hier by ons ook. Dis by ons ook baie koud, dit gaan vandag 4 grade raak hier by ons, in die oggendure. Dis daarom baie koud, hoor. Ja, dit is. Hallo Niels en Lilian. Hoe gaan dit my boeta? Ja, Paul, so dankie met jou my boeta. Baie goed, dankie. Ek is bly julle is in. Bly julle is hier so. Hallo Iris, hallo Lilientjie. Hallo Petru. Hallo Jacques. Hallo Jacques. Gaan dit goed met jou my boet? Baie goed, dankie my boeta. Wegraping. Ja, hulle spelle verander nie die titels nie. Ek verander dit gou weer op Facebook net. Edit post. Hulle verander nie die titels op Facebook en YouTube nie. Ek moet heeltyd self intik. Dit is maar dit gou vandag. Ek raak dit nou so gewoond dat ek dit nou al met Speedy Gonzales tyd kan doen, rekordtyd. Ek gaan YouTube doen. Dan kan ons amper kan ek relax. Kan ek gesels. Ek kan ons nie 2 goed gelyk doen nie. Nou, daar sy. Ja, vanaand is interessant. Ons gaan vanaand kyk na baie interessante goed wat hulle besig is mee. Die oorskakeling in 'n nuwe wêreldorde en hoe hulle beplan om dit te doen. No videos. So sleepy. Dashboard live. Awesome. Edit. Dis amper klaar. Wie? Jaco is besig om 'n livestream te doen nou. Jaco Prinsloo. Dit nog interessant gaan wees, gaan kyk na ons hier klaar is. Dit gaan baie interessant wees. Ages fiction. None, daar sy. Okay, that's done. Was nog net Maud in. Wonder waar is die eenheidjie? Hoe laat is dit nou? Ons gaan nou pas tyd. Dit is altyd baie gou al in. Dis nie net die prentjie oop. Royal Arch. Okay. Sê vir van terug. Ek wil gou vir julle wys. Sy ook. Ons het so lank so blind geleef, kan dit nie glo nie. Ons het so lank geleef met al die goed om ons en dit net nie geweet nie. Dit is verskriklik.
al die tekens, al die waarhede was al so lank om ons en ons was blind en dit is wat Satan so lekker dat lag het, want die skape is so blind en hulle het geweet, ons let nie op nie, ons kyk nie wat aangaan nie, hy kan nie sê wel ek het hulle nie gewaarsku nie, ek het hulle al hierdie goed mooi duidelik gewys, maar hulle is te besig om parties te hou en hulle lewe te geniet om oor hierdie goed te worry. En ek gaan sien wie. Hallo Moekies. Hallo, Yes. Hallo Ellen, hoe gaan dit Boeta? ag, lekker man, ons het gister 'n uitsending gehad, ek kon net nie opkom nie. Ag, jette, ja, hulle het vandag gesê ons gaan nie load shedding hê nie, maar nou het daar 'n boodskap deurgekom, ons gaan begin 10:00. Ja, ons is ook. Ons Ja. het begin 8:00 hoor, en nou weer 8:00 vanaand gaan ons af. Ag, maar is jou foon gecharge? Sorry pas, maar die ding is, as ons krag afgaan, dan gaan ons fone ook af, ons is op 'n plaas. O, die toring naby julle het ook dan nie krag nie. Ag, Ja, hier is ook. Die wifi nie. Alles. my jette. Hoe laat gaan julle krag af? Moekies ook 10:00? Ja, ook 10:00 my skat. O. Okay, ek is nodig hier nie, ek moet gou hierdie bladsy toemaak. Wag maar net sodat almal inkom. Wie het nou ingekom? Hallo, Hallo, almal. hallo my sis. Gaan dit? Rena, Hallo, dankie en jy sis, daar gaan dit goed en jy? Ook goed, dankie. Hoi Serena. Hallo Moot. Tannie Leonora. Hallo Tannie. Gaan dit goed met julle almal? Hallo. O, ek hoor haar nou. Ja, Eers dankie. net, ekskuus, ek hoor nou eers haar stem. Ek is besig om baie goed, dankie Tannie en self. Nee, ook goed, dankie. Ons was vandag sonder water ook hierso. O, jette, wat het daar gebeur? Ek weet nie, blykbaar van die pompe by die stasies het gebars en ek weet nie wat alles nie. Ja, die maintenance word nie, die onderhoudswerk word nie heeltyd volgehou nie. Ja man, dis wat gebeur. Hierdie mense was, ek weet nie, wat om te sê nie. Ons almal weet wat in die gang is. Ja, Ja. nee, kyk, hulle goed val uit mekaar, hy vra vir my, ek weet. Ja, Nico is daar by die tronk weg, hy sê die groente en die goed wat hy nou omgesien het, alles is gegaan. Hulle het omdat weer die gras staan bo die groentetuine, dis toegevroei. Vandat hy op pensioen gegaan het, geen niemand meer om oor die. En hy het baie groente uitgehaal en groot groentetuine onderhou daar. En hy het 'n trekker gehad en hy het toesig gehou dat hulle reg ry met die goed. Nou is die trekker stukkend, wat 'n splinte nuwe een gekoop, die het al klaar gebreek. So, ek het vandag 'n ding gekry, hulle sê, ons moet uitkyk, hulle gaan nou hierdie grondbesettingsbil, wil hulle deurdruk, hulle wil daai klausiele, daai, en die, wat noem jy dit, konstitusie verander, dat hulle nou kan beslag neem enige besitting tot jou besigheid. Hulle doen dit onder 'n dekmantel van 'n ander woord, maar die woord omsluit so baie goed, dat as hulle die ding so deurgevoer kry, dan kan die staat enigiets vat wat jy het. Maar dis nie net Suid-Afrika nie, ons is maar een van die lande, hulle doen dit oral. Hulle is besig om die mense dit is maar die kabaal, hulle is besig om dit wêreldwyd te doen, dis nie net hier nie. Dis wêreldwyd. Paul, weet, Elke land, ekskuus, praat maar Boeta. jy praat maar klaar. Nee, ek sê maar net elke land het hulle 'n ander manier om met daai land te werk, afhangende van hulle politieke situasie, jy weet. So elke land werk 'n bietjie anders, maar hier by ons, natuurlik gebruik hulle ons
spesifieke, unieke politieke situasie. Maar ja, dit is wat hulle doen. Praat maar, Boeta. Okay. Ja, hulle kan maar alles vat wat hulle wil. Hulle kan nie my plek in die hemel vat nie. Ja, dis die ding. Dis wat ek nou, die dames op ons groep het my nou gebel, die tannie, sy is nie meer jonk nie, sy en haar man het al twee, sê sy hierdie woord, wat ek dit nie wil noem nie, wat griep is, wat sy sê hulle dit gehad, en hulle al twee is nou gesond, toe sê ek, julle is nie in die hospitaal toe, en hulle het gesond geword, en hulle het definitief dit gehad, sê hulle COVID gehad, maar het was toe nie. Hallo Michael, hoe gaan het Boeta? Goeienaand julle almal. Gaan baie goed en jy? Lekker om jou te sien. Hallo Louie en Lena, hallo julle. Hallo Louis. En Salomina en Michael. Ja, so hulle is gesond. Toe vra sy vir my, dink ek, hulle gaan nog siek word met die nuwe vlaag wat nou kom. Toe sê ek, daar is so baie, die Here sê pes en siektes, so daar gaan baie kom. Ons moet nie bang wees nie. Daar kom nog aardskuddings en nog baie erger goed, en daar kom komete en groot haal en alles. So ons moet nie vrees nie, kom baie dodelike, gevaarlike, erge, horrible goed. Ons gaan nou in strepe kom, so ons moet weer die wegraping is baie naby. En hierdie vreeslike dinge wat gebeur, gaan nie ophou gebeur nie. Dis net die begin nou, ons voel nou die geboortepyne. Die Here sê dit gaan eers net die geboortepyne wees, en dit wat ons nou voel. En die mense word nou verskriklik siek oor ons, en hulle sê dit is nou die derde vlaag van hierdie leen van hulle, dis die derde vlaag van die leen, maar hulle bring dit teweeg. Hulle bring dit teweeg, dis hulle eie maak, hulle eie skepping, jy weet. Dis nie 'n natuurlike ding nie. Ons weet dit seker. Ek het hoor. Laat maar. Yes. Ek het weer 'n droom gehad nou 2 dae terug, hoor. Ja, wat het jy gedroom, Boeta? Ek het gedroom oor hierdie groot aardbewing wat op die aarde kom. Ja. Ek het gesien ek staan, ek het hoë goedes gesien, baie hoë goed, maar ek dink dit is geboue wat bewys het. En ek het gesien hoe hulle begin bewe en val. En ek hardloop om pad te gee, toe die aarde begin bewe, toe kom maar die mone uit die grond uit. Ek het gesien hoe een op my afspyl en ek slaan hom met 'n vlies weg. Jy weet, hulle het gelyk amper die vorm van 'n visaffære ding. Maar sy het weg voor, dit soos wat hulle vleis uit die mense uitskeer en weggooi en so aan, jy weet. So het ek gesien, toe word ek wakker. Ek het met my gepla, jong. Ja. Ja, Jonathan Clegg het 'n ou gewys wat hulle onder die hipnose geplaas het, wat sê hulle het so besoek gehad van aliens. By 'n klein seentjie was hulle alien, het hulle alien op dak, maar dit is op sy nuwe video. En dan sê hy ook, hulle so lelik, hulle lyk so snaaks, en dan op 'n latere stadium het hulle dieselfde man weer gehypnotiseer. Hallo julle, hallo Johanna Marietjie. Goedendag. Baie goed, dankie met julle. Ons klaar nie. Mooi, dit is goed. Toe sê hy, toe sien hulle hierdie mense, hierdie goed, wat wil ek nog sê, dat ek vergeet. Toe hom weer gehypnotiseer, en toe hulle hom die tweede keer hypnotiseer, toe sê hy, toe channel hy nou, julle weet ons hypnose op sigself is ook maar baie evil. Toe channel hulle, want dan is wanneer jy oop is vir hierdie goed, toe channel hy van hy Elohim deur hulle, een van die engele, gevalle engele, wat die Bybel sê, gode, magistrate, engele, Elohim. Toe kom hulle deur hierdie ou en toe vra hulle vir hom, wat is jou naam? Toe sê Elohim, toe vra hulle vir hom, wie is jy? Toe sê ons het julle gemaak. Sê ons het julle gemaak. En toe vra hy, hoe lyk julle? Toe sê nee, julle sal nie ons wil sien nie, want ons lyk anders as julle sal bang wees vir ons. Toe sê hy, is julle lelik? Toe sê hy, ons is nie vir onsself lelik nie, maar vir julle sal ons lelik lyk. Toe vra die ou, lyk ons vir julle lelik? Toe sê hy, nee, julle is na ons beeld geskape, maar julle lyk anders uiterlik, of ek kan nie precies onthou wat ek gesê het nie. Nou ja, toe die so, en jy weet, met die hypnose, jy kan ook nie ou noodwendig glo nie, want daai demoniese magte praat deur hulle, so jy kan nie sê dis noodwendig die waarheid nie, want hypnose is baie gevaarlik.
Hipnose, ek weet dit is dokters sal dit wetenskaplik ons sielkunde ook geleer wanneer jou bewussyn en jou onderbewussyn soort van saamsmelt en jou bewussyn kry direkte toegang tot al die inligting wat in die onderbewussyn is en jy kan heen en weer kommunikeer met jou onderbewussyn wat jy normaalweg nie kan doen nie. Jy roep goed uit jou onderbewussyn in met memories, maar jy kry nie toegang tot alles nie. Waar jy met hipnose dit reg kry, maar hipnose kan jy ook in die geeswêreld laat sien. Dit het ek ervaar. Goed in die geeswêreld. Jy kan vir mense vra om in te zoom op iemand wat op 'n ander plek is, wat ek gedoen het met mense onder hipnose, en dan beskryf hulle wat daai persoon op daai oomblik doen. En ons het gebel Kaapstad toe, waar die ou se meisie gebly het, om te hoor waar sy is, en te sê, maar nee, sy is in Johannesburg. Sy is nie by die huis nie. En, die ou het onder die hipnose gesien, dat sy in wit klere is, sportklere, en 'n man staan met sy hand op haar rug. Dis wat hy gesien het, onder die hipnose. Ons het hom net die foto gewys, hy het nie eens geweet wie dit is nie. Dis wat ook in die army was, het ek dit gedoen. En, toe hy het dit gesien, en toe raak die ou hysteries, want dit was sy meisie, wat hy die foto van gebring het, en hy hard telefoon op die toe, en hy bel, en toe hy haar male bel, toe sê haar male, nee, hulle het skielik 'n tournament, 'n squash tournament, dit was baie vinnig gereël, en hulle is Johannesburg toe, van die Kaap af, die ou se naam is Brad, ek sal dit nooit vergeet nie. Hy het gehuil, hy was so kwaad, oor daar 'n man by sy meisie was, en dit was blykbaar die coach, en hulle was in 'n kafee, en die coach het agteraf gestaan en gesê, gaan jy eerste. En dis wat gebeur het, en hy het toe nie die meisie in die hande gekry, maar my 'n groot moeilikheid gehad, want daar was so 'n commotion in die kamp, oor die ou so hysteries geraak het, toe hulle op my weermag leer geskryf, ek is 'n satanis. Moet ek jou gekeer het. En, die dominee het my gehaat, die dominee van die eenheid het geglo, ek is 'n slaa satanis. Maar so hierdie goed is alles moontlik, maar dit is satanies om dit te doen, mens moet dit nie doen nie. Ek het daai tyd nie geweet nie, ek het gedink is wetenskap, en is maar net 'n blote tegniek, en staan jy, ek het baie mense gehipnotiseer. En ek het sulke amazing goed. Ek het op skool al 'n meisie gehipnotiseer, en dan oor die naweek, dan op maandag hipnotiseer ek haar by die skool, dan kan sy vir die kinders beskryf wat se klere het hulle gedra die naweek, waar hulle was, dis onder hipnose. So dit is, hulle noem, ek weet nie wat noem hulle dit nie, daar's 'n woord, hulle noem dit, daar's 'n woord wat jy verskillende plekke kan wees. Astrale projeksie nie. Nee, astrale projeksie is iets anders. Dan gaan jou siel uit jou liggaam uit. Nee, dit het ek persoonlik ervaar al. Dis astrale projeksie, Paul. Nee, astrale projeksie is wanneer jou siel uit jou liggaam. Nie. Nee, hulle noem dit clairvoyance. Dis wanneer jy ander plekke kan sien en kan ander goeders insien. Al hierdie goed is waar, al hierdie goed bestaan, maar Jesus het ons nie toestemming gegee om dit te doen nie. En daarom Satan sê ons kan. Satan sê julle kan soos God wees, doen dit. En toe ek jonk was, het ek ook maar probeer, en ek was ook maar 'n rebel, en ek het ook maar gedink, dis nie 'n sonde om hierdie goed te doen nie, dis gawes wat die Here ons gegee het, ons moet dit gebruik. Maar wat ek nou weet, die Here sê nêrens in die Bybel ons moet dit doen nie, en hy's hierdie tegnieke, en hy sou dit ons genoem het. As Jesus wou ons moes mense hipnotiseer het, sou hy gepraat het van clairvoyance, hy sou gepraat van astrale projeksie. Hy sou gesê, gaan uit jou liggaam uit, gaan kyk wat doen jou vyand. Hy het niks sulke goed vir ons gesê nie, die Here weet hierdie goeds moontlik, maar hy weet, ons mag dit nie nou gebruik nie. Ons gaan dit nog kan gebruik in ons nuwe, so heerlike liggame. Maar op hierdie stadium is dit dodelik, want Satan beheer alles hierso. So Satan gebruik alles wat goed is, en verdraai dit, en twist dit, en sodat hy moet alles doen. Julle weet, moet alles doen hy dit. Julle sal sien nou ook wat ons vanaand gaan bespreek met hierdie nuwe wêreldorde. Hulle gebruik presies, wat ek julle daardie aand gesê, die boek van Openbaring as 'n draaiboek. Hulle speel die einde af soos wat Openbaring sê, maar Satan hoop om dit te swaai in sy rigting. Verstaan julle? Dat die mense moet dink, dis hy wat alles teweeg bring. En dit is nie, hy gebruik God se woord. Steven de Noon, die video wat ek nou net gedeel het met julle gaan kyk, Steven de Noon het 'n paar tekste daar aangehaal, waar die Here sê, ek gee julle die mag. Die Here sê in een asem, ek het Satan soos 'n weerlig uit die hemel sien neerdaal, uitgegooi, uitgewerp. En hy sê in daai een sin, en ek gee julle mag oor hulle. So ons het mag oor hulle. So dis in een sin, gaan kyk in daai teks wat hy daar gelees het.
So ons moet besef, ons moet nie bang wees nie. Ons het baie mag. En daar staan ook, en hulle sal niks aan julle kan doen nie, die wie God se kinders is nie. En daar staan ook alrede hoekom Satan aan die mag het, is omdat God se kinders aan die mag aan hom oorhandig het. God se kinders het sy wil, Satan se wil gevolg in steede van allerhoogste El Elohim se wil. El Elohim is die allerhoogste engel, die allerhoogste God, die allerhoogste magistraat. Elohim is net gewone gode, dis die engele. Hulle het ook magte. Maar hulle het een wie oor hulle almal is, en dis El Elohim. Yes, Ellen? Nog iets wat ek jou wil vertel, ek het gesien, ek het gesien waar hulle in die, dit was natuurlik wat ek gesien daar in die tyd van die Anti-Roach in, wat ek het gesien waar hulle ons nou so in 'n klomp rye laat staan. En toe sien ek hoe toe hulle na my toe kom, en dan wil my nou, ek het so iets gesien soos 'n ding wat hulle jou opsit, en hulle nou die mense martel en so aan en sjok en dagtere gaan. En ek weier toe om op die ding te staan, jy weet, en hulle sê vir my, jy sal daarop staan. En ek bly weier en ek bly weier. Toe hoor ek 'n groot stem uit die hemel uitkom en sê, daai ding gaan jou niks kan aandoen nie. Al sit jy laat jy daarop ontstaan, dit gaan nie werk nie. En toe ek dit hoor, toe weier ek nog steeds om op die ding te staan. Amen. En ek toe word wakker. Ons moet dit doen, julle moet nooit skrik nie, al kom hulle in die lelikste vorm, maak jou oë toe, moenie vir hulle kyk nie en sê net Jesus, Jesus, Jesus. Hulle sal nie in jou kan raak nie. Hulle is bang vir Jesus. Satan gebruik vrees. So hier gaan goggas kom vir die mense wie gaan nie met die wegraping gaan nie. Ons moet dit nie vrees nie. As hulle kom, jy moet nie bang word nie. Spreek hulle aan in Jesus naam altyd. Maar wees seker jou lewe is reg. Jy kan nie maak soos daai seuns van Skeba wat vir die demoon probeer uitdryf het en toe die demoon is ontslat, hulle klere geskeur, hulle het half kaal daar weggehardloop. Hulle het gesê, ons ken die apostels, maar ons ken julle nie, julle vir ons kom uitdryf. Jy wil met my kom moeilikheid soek, jy is nie 'n kind van die Here nie. Hulle is bang vir die wie Jesus in hulle het. En 'n mens, as jy nie wedergebore is nie, het jy nie Jesus in jou nie, as jy nie bekeer het nie. Die hele ding gaan oor bekering. Dis hoekom Jesus gesê het, bekeer julle. As jy nie bekeer is nie, het jy nie daai gesag nie. Net die bekeerdes is God se kinders. Die onbekeerdes is nog in rebellie. Ons moet dit verstaan. Jesus se eerste opdrag was bekering. So, Jesus het nie gekom en vir die mense gesê, gaan vertel vir almal hoe lief het ek hulle nie. Hy het gesê, gaan vertel vir almal dat hulle self moet bekeer en dat ek hulle sal bevry van sonde. En dit wys vir ons hoe groot sy liefde is. Hallo Feline, hoe gaan dit my sussie? Hallo. Goed en jy, Paul? Baie goed dan. Ek is bietjie vreemd, ek druk verkeerde knoppe. Wat ek vir jou wou sê, die clairvoyance is heldersiende. O ja. Ja, dit is soos Fortuin vertel. Dit is baie evil. Ja, is baie evil. Maar wat is die wat sy op ander plekke kan sien terselfde tyd? Dis heldersiende. Ja, maar is dit ja, jy sê clairvoyance, nee. Ja, clairvoyance is heldersiende. Dis nie toekoms voorspel nie, dis die huidige, dis die oomblik sien. Dis die oomblik sien en dan is daar's terme vir dit, maar ek kan nie onthou. Daar's 'n term vir op verskillende plekke wees op een slag, maar ek kan dit gelukkig nie onthou nie. Ek wil nie eens belang daar nie. Ek gaan nou vir julle bedankie my sis, vir dat jy ons dit gesê het. Ek wil vir julle ja, ek kon teekoppies lees alles hoor en ek kan vir jou vertel, ek het vir 'n vrou ek kon kaarte ook lees. Ek het kaarte uitgepak en ek kon nie goed sien in die kaarte, gewone speelkaarte. En ek het byvoorbeeld vir 'n ou eendag dis ek weet nie hoe kult dit hier mekaar was. Ek wil vir julle vertel, hierdie goed is reël. Moenie dink dis 'n klomp jol nie. Die demone werk, hulle gee, dis familiar spirits. Dis 'n familiar spirit wat vir jou die inligting gee. Dis nie jy wat 'n gawe het of niks nie. En dan dink daai mense, hulle het so was die mense fortune teller. In die Afrikaans sal sê fortuin vertel. Jy kan amper so sê, dis amper maar dieselfde, maar ag, dis demoniese werke. Jy kan nie eintlik, ek het nie gewerk as 'n fortune teller nie, maar ek kon onder andere sulke goed doen. Maar dis nie ek wat dit kon doen nie, dis die demone, Net soos wat ek vandag sê, die krag wat in ons werk is die Heilige Gees wat in ons is. En daai tyd was dit nie ek wat enigiets reg gekry het nie, dis wat ongelukkig gebeur met die sataniste. Satan sê vir hulle, julle het kragte, en hy lieg vir hulle. Ons het geen krag nie, 'n mens het geen krag nie.
Dis demonic powers. Dis die demone wat kom en die goed doen. En is die familiar spirit wat vir jou kom sê, die vrou gaan 'n operasie kry. Goed, ek het vir die ou gesê, jou ma gaan 'n operasie kry aan haar voet binnekort. Nou, hoe kan ek dit in kaarte sien? Daar's niks van 'n voet of 'n prentjie op die kaarte, gewone pak speelkaarte nie. En ek het in my kop geweet dis al haar voet. En toe het sy haar bunions laat uitsny aan al twee kante van haar voete neer daarna. En selfs ek was verbaas want ek het dit vir hom gesê en ek het geglo dit gaan gebeur. Ek het dit net geweet. Maar dit was hierdie goed wat in my kop sit. So sit Satan vandag nog drome in ons koppe en wat die Bybel sê imaginations. Hy sit by ons in ons koppe dinge wat ons glo wat in false in Afrikaans noem hulle dit wat dit woord is Serena, hy rig wat op in jou kop, hy rig 'n ding op, want sê ons moet dit afbreek. Weet jy dit die woord iemand hy rig vals Vestings. Ja, hy rig vestings op in ons koppe. 'n Vesting is 'n vasstrapplek waar die duiwel staan en dan glo ons hierdie vesting. Soos byvoorbeeld, ek het 'n gevoel hierdie Serena haat my, hoor. Ek dink sy kom net hier op om by te vervloek en sulke goed. En as ek dit glo en dit aanhou glo, dan word dit 'n vesting in my. Satan gaan dit gebruik. Hy gaan dit definitief gebruik. En dis hoekom die Bybel sê breek hierdie vestings af. Kyk na die dinge wat jy glo en bring dit onder die bloed van Christus en vra vir Jesus, Here, help my met hierdie gedagte en help my om vry te kom van hierdie is hierdie ding waar, wys my die waarheid en goed en die Here sal jou help. Hy sal vir jou wys nie, jy's verkeerd. En bid vir jou vyande. Dis hoekom Jesus sê ons baie vyande wat baie keer as ons dit doen, dan kom ons agter dit was 'n vesting wat ons gevorm het of wat iemand anderster het geskinder en dalk gesê hierdie persoon haat jou wat nie so is nie en dan bou jy 'n vesting daarop. So ons moet maar versigtig wees. Satan is mos maar 'n leienaar, die vader van leuns. Ek wil net vir julle vanaand, ons gaan eers bid. Ek wil net vir julle vinnig van hierdie Salomo wys. En vir julle wys hoekom die vrymesselaar Salomo so aanhang en hoekom die hulle hele vrymeselaary gebou is op die sleutels van Salomo, the keys of Solomon. En ek het dit nou die aand vir julle so vlugtig genoem, maar voor ek dit gaan doen, gaan ek eers vir julle wys wat is hoe die plan gaan werk wat hulle nou in die nuwe wêreldorde wil oprig. Dit val baie in met alles wat ons al klaar weet. Ons het al baie goed geleer hierdie laaste tyd met al die video's en goed wat ons kyk van mense wat inligting deel en inligting uitgevind het en so. Ek dink niemand van ons is regtig meer in die duister nie. Ons het nie 'n presiese roadmap van wat hulle gaan doen nie. Maar hierdie ou het nou 'n baie nuwe ding, nie 'n nuwe ding nie, uit 'n ding wat ons almal ook weet hoe hulle gaan ons oorskakel. Maar die RFID chip is verseker die merk van die dier. Dit kan ek julle verseker. Ek het dit al lank al gesê en daai dingetjie van dan gaan 'n chip in jou hand in plaas nie. En dit is nie die merk nie. Dit is 'n handige ding, maar hy's beperk daai ding. Dis wanneer jy so 'n selfoontjie in jou duim implant. Daai chip is nie die RFID chip nie. Ek het dit is nie die merk van die dier nie. Dit was 'n decoy wat hulle gebruik het. Die merk van die dier is die inspuiting, verseker. Nou hierdie ou in hierdie artikel, weet ek nie of hy daaraan glo nie, want hy praat nie eens daarvan nie. En in hierdie artikel sê hy ook daar's nie 'n wegraping nie. Hy voer hierso aan dit is 'n leuen en dan maar jy kan sê ek wil julle dit lees. Wil julle net vinnig wys hoe ongegrond maak hy 'n stelling. En dan gaan ek vir julle wys van Saint-Germain hoe hulle lankal hierdie ding beplan het en want dit is belangrik. Dit is hoe ons gaan oorskakel nou na die nuwe geldstelsel toe en hoekom hulle dit die rede hoekom ek dit so graag vir julle wil deel, want dit is die offer wat ons gaan kry. Nou die groot toets is hierdie. Dis alles die groot toets. Vat die merk, jy gaan 'n wonderlike lewe hê. Dis Openbaring 3 vers 10. Dis wat die Here my gewys het. Maar hy het my nou nie hierdie gewys van die geld nie. Hy het my net van die merk gewys. Maar toe ek hierdie sien en ek het dit geweet, ek het ook vir julle mos gesê die cryptocurrency gaan ons geld wees. Hulle gaan vir elke keer ek het gevoel in my kop. Ek weet nie hoekom nie die bedrag van 30.000. Ek weet nie hoekom want eintlik het dit van die begin af gesê Serena. Hulle gaan vir elkeen 30.000. Ek weet nie, dis nie 'n prophecy nie. Ek prophesy nie. Sê net ek het daai prentjie in my kop gekry ons vir elkeen $30,000 of van hierdie nuwe geldstelsel, euros of wat ook al hulle die geldstelsel gaan noem, cryptos, gaan ons elkeen kry, elke liewe burger. Maar jy moet net jou merk hê om dit te kan gaan onttrek. So en hierdie ou vals daarmee saam. So ek gaan dit met julle deel want dit is baie belangrik om te weet hoe hulle gaan werk en hoe hierdie groot toets op die hele wêreld gaan werk. Dit is 'n baie groot waarskuwing vir almal want dit gaan so amazing wees. Dit gaan 'n offer wees wat niemand kan sê nee nie. En dis die groot toets waarvan Jesus praat in Openbaring 3 vers 10.
So ja, kom ons bid saam. Ons dank U dierbare Here dat ons vanaand in U naam kan vergader. Vader, ons vra dat U die woord sal seën en dat U ongeag wat hier gedeel word vanaand, en ons weet hierdie man wie se boodskap ons gaan deel, is nie noodwendig aan alles perfek reg wat hy sê nie, maar dis alles riglyne vir ons en dis alles idees wat ons kan ter harte neem en toets aan die dinge wat gebeur en vir U vra om vir ons die waarheid oop te breek en vir ons die waarheid te wys wat vir ons nodig is om te weet. Dis nie nodig vir ons om alles te weet nie. Dis vir ons nodig om te weet ons moet in die ark wees. En die ark is Jesus. En Here, U het vir ons oor genoeg versekering in U woord gegee oor hierdie laaste dae dat ons, wie in die ark is, veilig is. Ongeag wat hierdie wêreld gaan tref. U het vir ons gesê daar kom verskriklike dinge. Dinge soos die wêreld nog nooit gesien het nie. Maar U sê die hele tyd vir ons hoef nie te vrees nie. En U sê die hele tyd vir ons, niks sal met ons gebeur nie. So, niks kan met ons gebeur nie, want ons is nie ons liggaam nie, ons is binne in die liggaam. So as die liggaam iets oorkom, is dit nog steeds nie ons wat iets oorkom nie, dis nie die liggaam. Almal se liggame moet tog stof word in 'n tyd. So of ons liggame weggeraaf word en of ons gaan agterbly en sterf, dit gaan nog steeds moet doodgaan en stof word. En ons hoef nie te vrees nie, ons hoef net te weet, ons sal nie pyn en lyding ervaar nie, want U sal daarvoor sorg. U is ons Vader, U is in beheer van absoluut elke ding. U weet van een haartjie wat van ons koppe afval. As daar een haartjie afval, weet U, waar sal U nou nie weet ons het pyn nie. U weet dit, Here, en ons weet U weet. En ons het daai ek weet gevoel in ons. En dit is 'n gevoel wat ons net kan kry as U Heilige Gees in ons woon en daai versekering in ons plaas. Dat ons weet dat ons weet dat ons weet. En so is U besig om al hoe meer dinge te openbaar vir hierdie laaste geslag. Dis wat so absoluut mind-blowing vir ons is, Here, dat U so baie dinge aan ons openbaar is, amper information overload, so ewe skielik, so vinnig, so baie dinge. Maar U doen dit sodat ons mekaar kan waarsku. U doen dit nie dat ons moet slim wees, of dink ons is slim nie, of dink ons al hierdie insig nie. U doen dit dat ons mekaar kan waarsku, en dat meer mense in die ark sal ingaan, soos wat Noag waarskuwings gegee het, en waarskuwings gegee het vir mense om juis in die ark in te gaan. Dit is ons taak nou, om te sê, gaan in Jesus Christus in die vloed kom. Hy is die ark wat ons gaan wegneem na veiligheid. En as jy nie in is nie, gaan jy die vloed moet oorleef, en jy gaan moet veg, en jy gaan by ou in die dood gaan. Wat ook al, Here, U woord spel dit alles uit wat gaan gebeur, al die rampe, al die dinge wat kom. Help ons, Here, dat die mense tog sal glo, dat die skille van hulle oë sal afval, want soos ons straand gesê het, ons wys vir hulle jelly baby, hulle sê is 'n koekie, hulle wil net nie glo nie, hulle is so verblind, omdat hulle U nie lief gehad het nie. Here, dit is die belangrikste ding, hulle moet leer om U lief te hê. Bekering is om te bekeer van jou weë. Dis om jou lewe te los soos dit is, om weg te keer van dit en Jesus te soek. En as jy hom vind, gaan jy nie anders kan as om verskriklik lief te word vir hom nie, want jy gaan agterkom, wie is Jesus? En ons kom agter wie U is. U is absoluut asemrowend. En hoe meer ons van U leer, Here, en ons weet maar 'n millimeter van U, in die duisende miljoene millimeters wat daar is om van U te weet. En hierdie millimetertjie is vir ons oorweldigend. Ons bly heil as ons oor U praat. Ons kan nie glo dat U so wonderlik kan wees nie. Dit is net amazing wie U is. En hoe meer ons U leer ken, hoe dieper en sterker word ons geloof, ons groei in ons geloof, en hoe meer gaan ons oë oop. Ons oë gaan so oop dat ons dinge hoor binne in woorde en dinge sien binne in prentjies en U ontvou vir ons alles al meer en dit is dis godslooflik soos Louis altyd sê, dat U vir ons so baie dinge wys en so baie dinge aan ons openbaar en ons loof U daarvoor, want U hoef dit nie te gedoen het nie. Ons kon maar in die duister te bly het. Maar U versterk ons geloof deur al hierdie dinge en ons dank U daarvoor. En dankie Here dat ons hierdie geleentheid gekry het om al hierdie waarskuwings te kan rondstuur vir mense te sê wat gaan gebeur, wat kom. En vir hulle te sê, kyk, dit gaan baie erg wees, jy moet regkom. En dat dit help, Here, hierdie ding help, want jy sê in Judas, as jy vrees moet gebruik om mense uit die vuur te pluk, moet jy dit doen. So ons moet die mense wis maak van die verskriklike dinge wat kom. Steeds sal hardkoppige mense bly. Steeds hardkoppige mense bly, Here, soos U woord sê, wie gaan vas staan in hulle rebellie teen U en wie op hulle eie oorwinnings die wêreld wil oorwin. Glo in die leuns van Satan, want U sê dit vir ons in 2 Tes 2, hulle gaan die dwaling glo. Hulle gaan die leuen glo as gevolg van die dwaling, hulle dwaal.
dwaalleringe, allerhande goed. Allerhande goed, Here, U weet wat dit is. Ons loof U dat U ons weghou van dit, dat U vir ons een realiteit gee, dis Jesus Christus, die weg, die waarheid en die lewe, of Yeshua, wat ook al die mense U naam noem, of Yahshua, wat ook al, dis U, Here, U is die weg en die waarheid en die lewe en niemand anders te nie. Daar's geen ander weg om na die Vader te gaan behalwe deur U nie. En U en U Vader is een. Ons het baie om na uit te sien, Here, en ons is so opgewonde dat ons uiteindelik aan die einde van hierdie tyd kom. Hier is te veel wreedheid, Here, U weet hoekom is ons haastig. Hierdie wêreld is nie vir ons nie. En as ons wedergebore word, dan sien ons hoor dit nie hier nie, ons pas nie meer in nie. Ons voel net, ons is nie van hierdie planeet nie, dis nie ons plek nie, ons moes nooit hier gewees het nie, as dit nie was vir ons eie rebellie en ons sonde nie. En daarom bely ons dit, en ons vra U om vergifnis. Ons vra U om elke dag, Here, ons asseblief opnuut te vergewe, die dinge wat ons verkeerd doen, en dat U ons bewus sal maak van elke ding wat ons verkeerd praat, of sê, of 'n grappie sê. Ons kan so maklik, Here, 'n ding verkeerd sê wat vir U onaanvaarbaar is. Want U is heilig, en U wil hê ons moet heilig wees. Heilig beteken nie vroom en fronsend en onplesierig nie. Dit beteken eenkant en apart en aan U toegewy. En in U is daar baie vreugde. Ons kan baie lag, en ons kan baie blydskap in U ervaar, as ons net op U fokus. Vir ons is die lewe Christus, die sterwe wins. Raak aan elkeen van ons vanaand in hierdie vergadering, Here, aan elkeen wie ook na ons luister. Terwyl hulle luister, Here, laat hulle U Gees ervaar. Terwyl hulle so sit en luister, dat hulle voel hoe kom daar U Gees oor hulle. Doen dit, Here, want laat U naam. Dis nie vir ons nie, dis om U naam te verheerlik, Here. Ons wil U naam moet vir U verheerlik word, sodat mense gered kan word. Ons doen dit nie, en U weet ons doen dit nie vir ons eie belang nie. Kom oor hierdie mense, Here, stort U Gees oor hulle uit, raak aan elke een, en bring groot wonderwerke en veranderinge in elkeen se lewe. Ons loof U daarvoor, en dankie, Here, dat U so omsien na ons, terwyl ons in hierdie vlees is, na ons vleeslike behoeftes, na die dinge wat ons nodig het. U gee vir ons wat werklik nodig is, wat ons moet hê. En dis al wat ons wil hê, is net om gedra te word tot ons hier weggaan. Ons loof U daarvoor, Jesus. Amen. Amen. Ek kan aanbid, want daar's so baie dinge wat kom, beborrong het, en daar's so baie wat ons so dankbaar kan wees, en jy weet so baie wat die mense kan vra, as mens bid, ek weet nie hoe lank bid julle nie, maar ek kan ure aan mekaar bid, want jy kan nie ophou praat nie. Ek wil net kyk of Nicole in is. Hallo Amelia, KitKat, hallo David. Thanks for the beautiful message you sent, David. Hy het so 'n mooi boodskapie gestuur. Ek wonder hoekom is Nicole nie, en ek hoop hulle is okay. Snaaks maar dat hulle nie in is nie. Straat met hulle gepraat, maar vanoggend. Okay. So wat ek kyk hier. Hulle twee so stil. Hulle praat ons nie sommer nie. Dat sal seker nou inkom. Hallo Jolandi. Ekskuus as ek iemand. Hallo Gailtjie, how are you my darling? Hallo Thomas. You don't have to answer. Julle hoef nie te praat nie. Ek weet baie mense hou van luister en hulle wil nie gepraat, wil nie hulle praat nie. So ek wil nie pressure op mense sit om iets te sê nie. So asseblief. Dis baie mense wat net wil luister en hulle wil nie saam praat nie. Yes, Gail? I also had a bit of a vision. Please share it with there us. was a voice. Yeah, no, it said that the giants are here. This voice said to me, the giants are here. So it was a few weeks ago and I didn't understand what it meant, but now I'm getting an understanding of what it meant, that the giants are here. What do you think it means, Gail? Nephilims. Yeah. Definitely. Oh yes, they are. For I sure. think they're underground. I don't know. What's his name? Stephen Benan said that they are in Antarctica, below the ice, and but they're big, they're huge. I read about them. When was it in this week? For some reason, I don't know. I just came across something that explained their size and everything. And the guy said I know I'm 6'2", and he said what was it?
It was something like 3 times my height and double my width. So not 3 times my width probably. I can't remember, but I sat and I thought, yeah, no, let me just see if I stand in front of him, how I'll feel. And I thought, oh my goodness, I'll buy a bulb, yes. It's going to be very huge. No, I promise you, I think, yeah, no, we'll reach their knees, eh? Yeah, probably their knees, yeah. Like David. Yeah. So, No, for sure. a lot of people don't think it's possible. I've seen a video van my black pyramids in Alaska, wherever, with hulle walk with Steven Benoon van praat, waar hulle moes toegesluit is, hulle gaan moes oopgemaak word of laat word in hierdie Laaste dag. Verdrukkingstyd. Ek sal vir daai video stuur môre, Paul. Okay, stuur vir my boeta, dankie. Ja, julle ons video klip. hier gaan baie dinge losbars. Ons laat ek gou voor begin met hierdie, want hierdie is baie. Ek gaan net vir julle gou. Die ou sê we need to talk about the mark. Ek gaan dit net so in Engels lees. Ek sal dit so vertaal in Afrikaans as ek aangaan vir die mense wat almal wat nie dalk die Engels so goed verstaan nie. Ek weet meeste van ons verstaan dit redelik goed. Ag tannie Leonora verstaan ook dit baie goed. Sy is nie lief vir Netflix. Sy sit heeldag in video's kyk. So sy verstaan al die movies. As sy dit kan verstaan. Nee, jy jok, jy mag nie sulke, jy mag nie jok nie. Jy jok baie. Nee. Sê hom ookie. Hulle het die aksie gekry. Tussen heeldag in Ja, Netflix. jy het net gewag dat ek dit so sê. Ek moes ek jou nou gebruik moekies om 'n message uit te stuur. Julle moet tog nie Netflix kyk nie asseblief. Nee, verseker nie. Nico het 'n droom gehad. Hy het my gevra om asseblief vir julle almal dit deel. Sê ek moet dit sommer self vir julle deel. En ek dink dit is hoekom hy nie opgekom het dalk want hy wil nie ek dat hy praat nie. Hy is maar mense wil nie gesels nie, maar Nico sê hy het 'n droom gehad oor die televisie en dat mense, ek kan nie onthou presies wat hy gesê nie. Hulle kyk hulle moenie uitgesê hulle moenie Netflix kyk nie of hierdie movies nie. Dit gaan in die subconscious mind in en soos ek julle vertel het, hoe werk sigil magic. Jy create in your mind, so mense moenie hierdie goed gaan kyk nie want jy bring reality daarin. Jy weet so jy help hulle om te create. Hulle sit die goed in jou mind, jou subconscious mind werk vir hulle. Want dit gee credence en jy glo in hierdie goed en dan begin jy dan create jou mind dit omdat jy what you believe will be. Jy weet, even if you believe it subconsciously. En dis nie in jou bewustheid en jy dink, oh, that was a nice movie, maar jy sal ook sien as jy movies kyk. Al die movies wat jy kyk, sal jy sien maar hierdie is waar, hierdie is volgens die Bybel. Julle sal sien die meeste van die scary movies haal hulle goed aan wat in die Bybel is en hulle op 'n ander manier dalk bietjie, maar dit is so waarheid georiënteer, maar met die leuen tussenin. So verstaan jy, jou brein aanvaar dit, jou subconscious mind. Jy kan dalk sê dit 'n movie in jou conscious mind, maar jou subconscious mind. As ek elke dag vir julle op hierdie gebedsgroep sê, kom ons sê ek sê 'n woord soos maar prys die Here, die lig. Praise God, the sky is only going to fall in November. En ek sê dit elke aand, en dan lag ons, en ek elke aand sê ek, die lig gaan val, die wolke gaan val in November. Dan begin jou subconscious mind heeltemal aanvaar, die wolke gaan val in September. Jy kom dit nie agter nie, plan dit in jou brein. Dis ook om met hipnose goed in 'n mens se kop kan plaas terwyl jy slaap. Jy kry mos beta, alpha, theta en delta golwe, breingolwe. Nou as jy televisie kyk, gaan jou brein oor van beta wat wakker is, so 'n besige vinnige wave, gaan hy na alpha toe. Alpha is 'n baie kalm wave. Dis hoekom hulle op die nuus het hulle heeltyd sulke goed wat so in die agtergrond draai, sulke as jy sien daar is 'n 6 of 'n 9 of 'n 7 of 'n ding, dan draai die getalle so in sulke waves. Daai waves kry jou brein in daai alpha mode. Dan word jou brein verskriklik susceptible of blootgestel vir suggestion. En dan suggestion wat hulle dan vir jou gee, kan baie maklik deurgaan na jou subconscious mind toe. Dan as hulle jou kan kry om in theta in te gaan, theta golwe, kan hulle die critical sensors van die brein al klaar begin bypass. Delta is soos unconscious. Dan is jy in onder verskriklike diep hipnose. Dis wat ek mense ingevat. Dat hulle heeltemal so diep raak, hulle raak verlam. Maar theta is al klaar baie gevaarlik, want dan is jy so diep onder hipnose, dat jou critical sensors kan gebypass word. Hulle kry jou
Hulle kry iets om jou aandag af te trek en terwyl jy op dit fokus, sê hulle ander goed en daai goed gaan in jou subconscious mind. So critical senses bypassing werk, is baie gevaarlik. Hulle sê jy kan nooit iemand force onder hipnose om iets teen sy wil te doen nie. Dis 'n leuen, jy kan. Jy doen dit deur die critical senses te bypass. Ek het dit getoets op mense en dit het gewerk. Ek het reggekry wat ek wou getoets het, wat ek wou geweet het. En ja, maar die persoon het ook agtergekom, iets is nie reg nie, en toe hy teruggekom, ons 'n paar weke gesê, asseblief, hypnotiseer my en vat dit nie uit my kop uit, want ek sien ek het hierdie neiging om dit te doen, hierdie iets wat ek en hulle gedoen het. En dit was vir my net 'n experiment. Toe sê ek, ja, sure, kom. En al wat ek gedoen het, is net sy bypass woord sê, ek het sy keyword, so woord gehad wat ek gesê het vir hulle, en dan woep, gaan hulle dadelik in 'n trance. Sê jy nie woord. En altyd as ek gehypnotiseer het, ek vir hulle gesê, of jy nou sit of staan, of lê of loop, as jy hierdie woord hoor, sal jy dadelik jou oë toemaak en in die slaap raak, en rustig na mense te luister. En hulle het onmiddellik, of jy sit of lê of staan of loop, het ek vir hulle gesê nie, en so het hulle brein het aanvaar, en hulle praat nog en sê ek die woord, dan sal hulle net so staan. Terug in die stoel of wat ook al, was hulle in die hypnose. En ek natuurlik, vir my was dit baie exciting, want ek was jonk en onervare en dom en vreeslik nuuskierig oor al hierdie okkulte en al hierdie spiritual goed. En ek was 'n Christen en ek het gedink is okay. Maar die Here het my gelukkig daar uitgepluk met al hierdie goed uit, dank die Here. Satan het my so ver in sy greep gehad, hy het gedink hy het my. Goed julle, hy sê hierso, it's vitally important, onthou nou net, ons moet net onthou, ons gaan nie alles wat hierdie ou sê aanvaar as woord en wet nie, dis 'n riglyn. Maar hy praat ook van die, ek gaan gou oor dit skiep, ek gaan van die goed net skiep. Hy praat van die RFID chip, en dan sê hy, it's definitely not the RFID chip, en ek stem met hom heeltemal saam. I say to give a baseline to our discussion, this is how the Bible describes the mark of the beast in Revelation 13, 16 to 18. Openbaring 13, vers 16 tot 18. And he causeth, julle moet onthou, hierdie is belangrik. He causeth beteken hy veroorsaak. Met ander woorde, hy staan nie met 'n stempel en stamp jou hand op jou voorkop nie. Hy veroorsaak that all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in, dis nie on nie, dis in, binne-in, their right hand or their foreheads. Nou is daar 'n klomp mense wat sê jou regterhand, en dit is ook waar, onthou ek sê altyd vir julle wat in die gees is, manifesteer in die vlees. Jou regterhand is gewoonlik jou sterk arm, dis jou werksarm, dis jou werke. En jou voorkop is jou denke, is wat jy dink. Baie mense sê, ja, maar dit is, ons aanbid klaar die anti-kris met ons koppe en met ons regterhande, volg ons sy wêreldsysteem alreeds. Ja, in 'n mate is dit waar, spiritually. Die meeste van die wêreld doen dit. Dis ons wie nou uitgeroep is, wie een kan apart gaan sit. Dit is wat heilige lewe beteken. Dis kom uit onder hulle, wees eenkant en apart. So, dis die enigste apartheid wat goed is, dit is om apart van hierdie wêreld te wees, en nie van deel van die wêreld te wees nie. So that no man may buy or sell, save he that had the mark. Niemand sal kan koop of verkoop nie, behalwe hulle wat die merk het. Or the name of the beast, or the number of his name. So dit is verskillende goed wat hy in 'n mens kan insit, maar dit alles gaan hierdie merk wees. So dis hoekom hulle aanhoudend hierdie inspuitings gee. Hulle sê jy moet 'n klomp inspuitings kry. Here is wisdom. Let he that hath understanding count the number of the beast, for it's the number of a man, and his number is 666. As julle mooi, gaan ek nou wys weer van Salomo. Hierdie 666 verwys na Salomo. Die anti-Christe, glo Salomo is die Jesus. Hulle glo Salomo is God se uitverkoring. En maar was daai tyd toe hy geleef het nou nie. Ek bedoel nie hulle bedoel hy is die Messias nie. Hulle glo hy was die seun van God wat die Here gesê het, daar gaan iemand uit julle geleedere uitkom wie so en so, en ek het julle nou wys uit Salomo se goed, die Keys of Solomon. Note in scripture that in scripture your right hand, he said it, represents your works and deeds, and your forehead represents your thoughts and will. You may think I'm going to say that he referenced scripture, an individual called Antichrist. No, it's not. I say the Antichrist is nie 'n persoon nie. The unfortunate end game for those who choose, notice I say to choose, not forced, take the mark of the beast is detailed in Revelation 14 verse 9 to 11. Daar word dit gedetaileer wat gaan gebeur met hulle wie die merk vat.
Then a third angel followed him, saying with a loud voice, if anyone worships the beast and his image, and receives his mark on his forehead or hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, die toorn van God wat uitgegiet gaan word, which is poured out in full strength into the cup of his indignation, sy woede. He shall be tormented with fire and brimstone, dit is vuur en swaal, in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. And the smoke of their torment ascends forever and ever. And they have no rest, day or night. En onthou, as hy hier gesê het, day or night, is dit maar net vir ons om te verstaan, dis vir ewig, want God is buite tyd en ruimte. So wanneer hierdie dinge gebeur, is daar nie meer 'n dag of 'n nag nie. Maar dit beteken, dit is 24/7. Ek kry nie meer rus nie, maar hulle gaan rus nodig hê. Nie ons wat in die hemel is, gaan nie nodig hê om te rus nie. Hierdie mense gaan wil rus, hulle gaan moeg word. They who worship the beast and his image, and whoever receives the mark of his name. How do you worship the beast or his image? As jy volg hom. Jy glo in sy system. Kyk na die slang. Moes hulle in die woestyn, en dan sou hulle genees geword het. Lift Jesus higher for the whole world to see. If I be lifted up, I will cause all men to come unto me. So wie lig jy op? Die medicine. Ek glo die inspuiting. Ek moet die inspuiting kry. Ek's bang vir die COVID. Ek tog die lig Jesus op. Kan jy nie op Jesus vertrou nie? Hoekom jaag jy so gou hospitaal toe? Hoekom is jy bang om dood te gaan? Hoekom wil jy nie liewer by jou huis lê en doodgaan, as wat jy hierdie kans wil vat en ingespuit gaan word met goed wat jou na iets anders gaan verander nie? So, jy worship die beast, want jy vertrou die beast stelsel, die beast glo ek is die digital stelsel, jy gaan nou sê dit is. And whoever receives the mark of his name, die merk van sy naam is sy, bots wat in jou inkom. But how will you know, want hierdie ou sê nie, dis nanobots nie, ek het dit nou bygelas. How will you know when the mark of the beast is presented to you? How will you possibly stop it from happening to you and your loved ones? And is it happening right now? The mark of the beast does not come from an individual called an Antichrist. It's a system. En ek stem met die ou saam, luister nou hier. Revelation 13 is very clear about who gives the mark. And it's not a person called the Antichrist. It is, onthou wat die Here het gesê, die Antichrist is al aan die werk toe hy hier was. 2000 jaar terug, toe sê die Here, and the spirit of the Antichrist is already at work. Onthou julle? So, as net, ek glo, hy gaan gemanifesteer word in een mens wat homself gaan voordoen as die valse Messias. Die ou sê dit nie, maar dit is definitief wat gaan gebeur ook, maar hierdie systeem wat hy van praat, dit is al klaar aan die gang. It's also clear in Revelation 13 that there are two different forces at work during the end times, the first beast and the second beast. The first beast are also called the beast of the sea. Onthou die see beteken mense. As die Bybel praat van die see, die monster kom uit die see, beteken dit, dis 'n monster wat uit al ons mense uitkom. Dis nie een mens wat uit die mense uitkom nie, dis 'n ding in ons wat uitkom. Jy sien om ons straatsies raak die mense. So it's associated with the Antichrist system. This is the system we've been living under for hundreds of years. Hierdie eerste beast is al klaar hierdie vreedheid in die mensdom, hierdie wat hulle al vir jare die kinders se bloed so drink en goed, ons het dit nie geweet nie. Dit kom nou eers alles in die lig. We're all too familiar with the system of oppression, fear, debt and slavery. Hulle het ons al vir jare onder hierdie onderdrukking van skuld en vrees en slawerny en al hierdie goed. En ek weet nie of julle dit agterkom nie, maar ons werk al vir honderde jare almal, maar vir die Nephilim, wie agter die Jode wegskuil en hulle self voordoen as Jode, maar wie nie Jode is. Sodat ons almal teen die Jode die blaam kan gee, en dan kom hulle in met 'n stelsel waar hulle sê, ons is anti-Semitic, ons mag nie iets verkeerd van die Jode sê nie, dan gee dit hulle free rein, hulle kan doen net wat hulle wil, want jy mag niks van hulle sê nie, jy mag hulle nie criticize nie, maar hulle het so clever gedoen, hulle doen dit agter 'n ander nasie. Dis wat hulle doen, want die Jode is ook een van die 12 stamme, en julle moet onthou, die Jode is nie inherent slegte mense nie, niemand is inherent sleg nie. Dis wanneer hulle aan die gees van Satan uitgelewe word, wat hulle inherent sleg raak. So almal, die Bybel sê, ons stryd is nie vlees en bloed nie. Dis teen die owerste en die magte en die bose geeste in die lig. First beast is called the one out of the sea, onthou dit. But it's not this beast that gives the mark. Onthou die Bybel sê, the first beast gives its power, hy sê dit nie hier nie, dit het my opgeval toe ek die artikel lees, die Bybel sê, the first
beast gives its power to the second beast. Onthou julle? Die eerste dier gee sy mag aan die tweede. Nou luister hier. It's not this beast, the first beast that comes out of the sea that gives the mark. The second beast, the beast of the earth, the false prophet system, which is also called the alliance, is the one that gives the mark. The beast is a system that represents hope, wealth, and power to the people. If we take things back to verse 11 in Revelation 13, it becomes much clearer that a second beast, like a lamb, arises in the end times. I said in verse 11, and I beheld another beast coming out of the earth, and he had two horns like a lamb, and he spake as a dragon, and he exerciseth all power of the first beast before him. Julle, wat is kom in die aarde uit en wie? Ek het dit nou die aansluiting gesê, dat het vergeet. Uit die see is uit die see van mense en uit die aarde beteken wat? Wie kan dit onthou? Comes out of the earth. Maar ek het opgesoek, het ek het nou vergeet. So belangrik om te onthou. As hy sê hy kom in die aarde uit, het dit ook 'n baie belangrike betekenis. As iemand dit dalk kan, terwyl ons praat, gaan soek vir ons. What does it mean? To come beast out of the sea and beast out of the earth. Ons wil net kyk daarna. How the first beast has lied to us about mark. The idea of the mark of the beast, that it's some ambiguous form of technology that somehow tracks every movement better than an iPhone or Fitbit, or allows you to pay without using cash, better than Apple Pay or any credit debit card, or has some new facial recognition software like they're already doing in China, and is given by the Antichrist, is a non-biblical Jesuit idea that's been popularized by a media controlled by the first beast. Ek glo hom glad nie daar nie. Dit is definitief nie dab, dis die inspuiting. I said it simply isn't true. Maar luister net verder na sy redenasie. Hy het goeie redenasie hierso, behalwe net hier's 'n paar goed. One example of how we've learned to accept the idea that the mark of the beast comes from a person called Antichrist can be found in season 8 of the popular TV series American Horror Story. Hy sê daar wys hulle dat dit 'n anti-kris is, en dan is hier waar hy nou kom waar hy sê dis nog nie, hy gaan nou praat oor die wegraap en hoe hy dit ook afskiet. The idea that it's an individual. Okay, maar daar kom ook 'n individual, maar luister net nou wat hy sê. The two beasts in Revelations are conglomerates of two separate and distinct Luciferian agendas. Dis twee sataniese planne. Eers het Satan die Rothschilds en die hele bankkartel, die hele stelsel in plek gekry om die wêreld deur mammon te beheer, deur geld, wat hy gedoen het, wat hy reg gekry het. Hier in Suid-Afrika, weet julle almal, die myne het amper alles behoort aan ek wil nou sê Jode, maar dis Jode. Maar ja, dit is hulle stelsel gewees. En dit is waar ons rykdom vandaan gekom het, die verkope van goud. Hulle het dit gemanipuleer en alles. Die land het hulle ryk gemaak sodat hulle kon doen wat hulle wou doen hier, tot hulle nie meer nut gehad het vir ons nie. En toe het hulle ons die myne laat sluit. Die meeste myne het nog baie goud in. Hulle is gesluit, hulle bære dit. Nou, hulle wil die land nou verarm sodat hulle altyd kan vat. Two beasts. Dan sê hy, two separate distinct Luciferian systems, light and, luister nou mooi hierso, light and dark, bad and evil. Notice that I didn't say good and evil, I said bad and evil. To those who hold the belief that a single man will rise to power and somehow desecrate a temple, claim that he's God and be worshipped by the entire world, I want to ask you something. How could one man possibly overcome the first beast, the deep state, the Baal, and the elite who have almost complete control over all current forms of government, media, and religion? En ek het vir julle gesê, toe Trump daai tyd sê, hy gaan die swamp drain, toe sê ek, dis nonsense, dis impossible. Al is Trump 'n biljoenêr, hy's nie so groot soos hulle nie, hulle besit letterlik alles in die wêreld. En hulle kan Trump uithaal, hulle kan hom uitsnap, vinnig as wat jy sê, mes. Hulle kan 'n atoombom, as dit nodig is vir hulle, op sy hele gebou gooi. So, hulle kan so gou vir hom ontslaa raak. So, dit is nie, daar is niemand met hom saam. Maar om die representative te wees, die Here manifesteer alles in die vlees ook, soos wat in die gees. Kom ons onthou die hele tyd terwyl julle aan hierdie ou luister nou.
Ons moet onderskeid tref tussen 'n geestelike manifestasie en 'n vleeslike manifestasie. So onthou, hierdie is 'n spiritual force wat hier aan die werk is. En hy gaan hierdie Anti-Christ, hierdie vals Messias, gaan definitief kom. Dis hy wat gaan sê, wat die tempel gaan staan en gaan sê hy's God. Dis hy wat kom en almal gaan eers voel. Die Bybel sê uitdruklik, daar gaan een man kom wat sê hy is die savior of the world. Hy gaan Jesus se plek op. In die boek The Ascension of Isaiah sê dit, hy kom as the great beloved, die groot geliefde. En ons weet die groot geliefde is wie? Dis Jesus. So hierdie persoon kom as Jesus. Dis wat Anti-Christ is. Hy is eintlik teen hom, hy gaan hom voordoen asof hy hom is. En dan in die middel van hierdie tyd gaan hy homself ontbloot. Hierdie ou sê dit nou nie. Maar luister na sy wêreldstelsel, daar is hy heeltemal reg mee. Hy sê, the two beasts in Revelation are conglomerates of two separate and distinct Luciferian agendas, dark magic, dit is sleg en boos. To those who hold to the belief that a single man gaan nie hy wees nie. How could one man kan ook nie daar is gebruik, one can't. Okay, he's saying, one person can't do it. It takes an army of principalities and powers. I will say, julle stryd is teen principalities en magte in die ons gesiene wêreld on a worldwide agenda en op 'n massiewe skaal. One person can't do it. It takes the great left versus the right deception. Want hulle nou besig is met hierdie Antifa en Black Lives Matter en almal te mekaar op te maak. Dit is besig om die wêreld in twee groepe in te deel. To throw us off the path of truth, the agenda has convinced us that we are the problem. We divide ourselves in every way possible. This black, white, gay, straight, Antifa, wat. Verstaan julle, is heeltyd die pole. Hulle skep al die pole om ons te kry om mekaar te haat. Wat heeltemal onbybels is, en teen die Bybel is. This keeps us from learning the truth of who actually rules over us and what the ultimate goal is. The next purpose it has is to keep us blind from noticing when the second agenda arrives. The second agenda is when we encounter the mark of the beast. Now, the second agenda, it's gekom, dit het begin. The first agenda, though in plain sight, has already been defeated by the second agenda. Dis nie waar nie. Onthou, die eerste dier, sê die Bybel, het sy mag aan die tweede dier gegee. So hierdie Rothschilds en almal werk vir Satan. Hulle gaan nou sê hulle, the swamp is being drained. Donald Trump is besig om saam met Q en die weermag die swamp te drain. Okay? They're not doing that. Die swamp het vir hulle gesê, dis wat julle nou moet doen. Dis so dit vir hierdie klomp skape nou moet lyk. Sodat hulle jou gaan sien as die engel van die lig, dat hulle julle kan glo. En nie noodwendig net Trump wees nie, hy het 'n hele klomp wat saam te werk. Ek weet nie hoe dit uitspeel nie. So the Federal Reserve banking system, all money in the United States is controlled by a private central bank called the Federal Reserve. Julle weet dit mos. As Maya Anschel Rothschild in 1744, godfather of the Rothschild banking cartel in Europe, was quoted saying, "Give me control of the nation's money and I care not who makes the laws." As jy vir my die beheer gee oor 'n land se geld, gee ek nie weer om wiele wetgewers is nie, want ek besit hulle. The road towards complete control of the elites of the world hasn't been easy. In fact, it's been inching its way forward for millennia. Hulle het vir baie jare, stukkie vir stukkie dit reg gekry om vorentoe te beweeg met hierdie groot fraud van hulle, want dit is alles 'n big fraud. The road toward complete control of the elites, onthou, dis kom hulle ken nie die dood geskied, dat hy het agtergekom, die Federal Reserve vat die land toe. En toe hy dit al bekend maak, het hulle van ontslaag geraak. In fact, it's been inching its way for millennia. By researching the history of the central banks and the Federal Reserve System, you learn that what a long path it's been for the first beast to gain control over us through deceptive banking practices, debt, skuldmark, but die Here sê ons moenie doen in die Bybel nie. And a system that sets us up for failure and slavery. Entire books have been written about the subject. Die Bybel is een van hulle, moenie skuld maak nie. Moet ook nie borg teken vir iemand nie. However, we've now reached the final phase, moving past the transition from the first beast to the second, in the complete and total control of the second beast. Hier kom die tweede dier. The second beast will not rule through the central banks. In fact, the second beast will destroy these entities. Dit gaan vir ons lyk, dis wat Donald Trump hulle nou sê. We're going to drain the swamp.
Hy sê ons gaan die swamp draai en almal, Donald, Duck. En intussen het hy ook 2 dae, 3 dae terug in 'n video gesê, hy is die vader van die vaksin. Niemand het nog ooit die mense so vinnig laat inspuit soos hy nie. Wow. Killing people. Ask yourself, however, could a single man that's yet to come do this? Okay, ja, ons weet nou, hy kan nie. Dan sê hy, could he somehow be worse or more evil than the first beast system who through their banking cartel ran the world on the blood of human trafficking? Hulle is die grootste kroeks. Hulle besit, julle weet dit, al die poppy fields in Mexico, alles word deur die CIA en die Mossad van die Israeliese intelligence service geran. Hulle besit dit. The blood of human trafficking, wat hulle ook beheer, drug trafficking, satanic ritual abuse, alles hulle, pagan idolatry, child sacrifice, slavery, the strategic rejection of truth. These activities have all been hiding under our noses for hundreds of years while we toil away in day-to-day life trying to survive. Hulle het ons so hard in die werk, dat ons nie eens aan mekaar kan aandag gee nie. Ons is so besig om 'n lewe te maak, om my Mercedes te betaal en my BMW, om beter te lyk as die van 'n Mercedes langsaan. The first beast, the rebel, is quite literally the Antichrist. They follow the rules and laws of the Babylonian Talmud. Hoor julle wat sê? Dit is presies reg. Hulle volg die Talmud. Want dis hulle, hierdie Nephilim, wat hierdie valse leringe ingebring het en oorgedra het, en dit onder die Jode gedoen het, en die Jode so oorgekry het onder hulle rule. Dit's bietjie hard op party mense se ore wie die Jode aanbid, maar this is fact. Which is the most anti-Christ book in existence. As jy die Talmud gaan lees, is dit die mees anti-Christe boek wat daar bestaan. Dis die boek waarin hulle sê, jy mag klein dogtertjies en seentjies verkragt. En waar dit ook sê, God luister na jou, jy gee vir God opdragte, hulle gee vir God opdragte. Nie ons nie, ons is die mors, ons is die dogs. He teaches them that you and your loved ones are nothing more than cattle for their use. Hulle sê, ons is cattle, ons is soos diere. Dit staan in die Talmud. Jy kan nog aflaai, so op die internet, jy kan hom free download. So could one man be somehow more blasphemous to God than the current world we already live in? Is one man really the second beast, or is it much more? Dis nie een mens wat alles gaan regkry, soos Donald Trump byvoorbeeld nie. Hy is wel net een van die werkers. It's time to open your eyes to the real world we live in. Okay, dan gaan ek hierdie stuk lees, nie kom by die rapture. Hy sê, ons glo almal in die rapture as gevolg van die boek wat geskryf is deur die Freemason Tim LaHaye, wat 'n boek geskryf het oor die rapture. Ag asseblief, ons het gesien, dit staan tot in die Ou Testament. Ons het oorgenoeg bewyse, ons het nie Tim LaHaye, ek het nie eens geweet van Tim LaHaye nie, en ek glo nie weggehaal. Ek weet nie eens wie is Tim LaHaye nie. So, ek gooi daai sommer dadelik heeltemal uit, gaan nie eens dit aandag gee nie, want ons het definitief nie in die rapture geglo as gevolg van Tim LaHaye nie, ook nie oor Charles Darby, die het nog lang voor Tim LaHaye aangevoer het hy dit gebring, dat daar 'n wegraping gaan wees, en hulle sê dit was 'n leuen, en ook 'n leuen van die Jesuits, dat hulle hom dit laat sê, dat ons dit moet geglo, en nou gaan hulle dat dit is 'n alien invasion, dat lyk, ons, julle weet die hele storie. So, by throwing out the term mark of the beast over the RFID chip implants, completely cheapens the massive and worldwide event that's going to be the true mark. Nou die true mark is die ou reg, die werklike merk is die cryptocurrency, wat ons gaan met hê om te kan leef. You won't be able to buy or sell unless you have the mark. Dis die inspuiting. Ons moet die inspuiting hê, ons moet die communication system binne in jou liggaam hê. Ek gaan julle nou wys, hierdie magnete wat so vassit aan die mense. Dis bewys hoekom hulle vassit. Gaan julle nou wys. Vir julle prentjies wys. Hoekom hierdie magnete, ek gaan dit nou vir die Zoom mense, hier kan ek vir julle prentjies wys. Ek gaan screen share vir julle, en dan kan julle die prentjies sien. Die wat dit wil sien, sal op Zoom moet ingaan gou. Dan gaan julle die prentjies sien. Die DARPA gel het magnetic substances in, wat dit magneties maak. En DARPA groei in jou liggaam. Die mense wie eers net die magneet op hulle skouertjie laat plak het, kom nou agter hy plak na oral op hulle liggaam. Die magneet klou na oral vas. Soos wat die DARPA vinnig in jou liggaam groei. En net soos wat Celeste Solom gesê het, dit doen. Sy het gesê die DARPA gel, as hulle op inspuit, gebruik in jou liggaam se minerale en goed,
om homself voort te plant en te groei. So hy gaan oor, hy groei om al jou spiere, om al jou bene en alles groei hy. En hy sit uit deur jou hele liggaam. So jou hele liggaam raak 'n groot communication center. Jou liggaam kommunikeer. Jou hele liggaam raak 'n kommunikasiestelsel. People usually, okay, dan sê hy nou hierso, dis nie die RFID chip nie, en ek wil nie daaroor aangaan nie. The rules of the cabal. Lucifer and his armies are required to work within specific set of rules. Luister, ek het dit vir julle ook gesê, dit lyk vir my so, onthou julle ek het so rukkie terug gesê, dit lyk vir my asof Lucifer sê, asof daar 'n wet is, Lucifer, hulle mag nie iets doen voor hulle nie ons waarsku nie, en hulle waarsku ons in die Hollywood movies. Onthou julle ek het ruk terug vir julle so gesê. Die indruk wat ek kry, nou hierdie ou sê dieselfde. So by die getuienis van 2 of 3, dis so ek glo, dan weet mense is reg. En hulle moet ons waarsku voor hulle iets doen. Dit lyk of dit 'n principle is sê niemand mag iets doen voor julle nie die mense gewaarsku het nie. The rules are a body of spiritual principles that they must follow in order to be allowed to exist. If they don't closely follow these benevolent spiritual principles and forces, they can't achieve their goals. In other words, unless we give them our permission. Hoekom sê die Bybel Satan is God van hierdie wêreld? Because we gave him permission. Sien julle? Satan sou nooit God van hierdie wêreld wees omdat hy aangestel is as God van die wêreld nie. We appointed him. Ons het hom nie mag gegee. Want dis ook ons nie wedergebore is nie. Die mensdom volg Satan. Ons doen alles wat hy wil hê. En so kry hy sy mag. As julle almal net wil doen wat ek vir julle sê, dan is ek mos die magtige een. As die ou langs my staan en hy sê vir julle iets en ek sê nee, moenie na hom luister en jy luister aan my, dan julle mos die mag vir my gegee. Julle het my geëlek, julle het my gekies. En dit is wat God in sy woord ook sê. Hy sê ons het verloor, want ons het onder die herder weggegaan, en onder sy beskerming uit, ons chose to go our own way. Ons het gerebelleer al in die hemel. Ons is rebelle. So, het is baie belangrik om hierdie deel te verstaan. The rules of the cabal. So, unless we give them our permission, they cannot achieve what they set out to do. So, hulle het ons met leuns gekry om hulle te volg. En dis ook om hulle sê, he causeth both great and small to take the mark of the beast. Hy veroorsaak, doen dit met leuns. Hy sê, maar bring eers 'n siekte uit, en sê om gesond te bly, moet jy die merk van. The rules are universal and cannot be preempted, avoided, or worked around. Malevolent forces or fallen angels are disembodied spirits of Nephilim or demons, and they cannot do anything without our consent or that is outside of biblical prophecy. Hulle sê, this is why biblical prophecy is so subjective. Dit beteken, subjective beteken, dis ook vir debat. Dis nie baie reguit gestel, baie duidelik genoeg dat dit presies letterlik woord vir woord alles uitspel nie. Dis so uitgesit dat 'n mens bietjie een ou sê nee, daai prophecy beteken dit. Ander ou sê nee, ek dink dit beteken dit. Hulle sê, if there were too many specifics given within prophecy, instead of parables to be interpreted at the correct time, the malevolent forces would be locked into fulfilling prophecy in one specific way. And this would suggest that we have a deterministic God. Dit is nie, God het ons vrye keuse gegee. Sien julle? So die profesie is so gestel dat daar nie vir hulle presies uitgespel word wat hulle moet doen nie. So hulle probeer volgens daai biblical prophecy die eindtye laat afspeel volgens hulle bose planne. So, think of prophecy like a hurricane spaghetti model. Certain paths end up merging into one at certain times. In prophecy, these alignments, want onthou die prophecy is nie onseker nie. Die Here het in no uncertain terms gesê, dis wat gaan gebeur, dis wat gaan gebeur. Ons die wedergebore is, vat sy woord soos dit daar staan, as hy sê dit so, dan is dit so klaar. Ons verdraai dit nie, daar is net een waarheid. The ultimate decisions remains with us. The idea of a worldwide RFID chip is nonsense, ons weet dit klaar. So, ons los nou al daai wat hy verder sê daar. Nou, kom ons by die groot ding. Hier is nou hierdie tweede beast, dis die nuwe ding wat hier is nou. Dis hy het klaar gekom. So here we go. Instead, something much more revolutionary must happen that has never been uncovered or understood until the right time. Something like a new quantum financial system. And here we go. Jesara
and Saint Germain. Saint Germain is hier so 'n fotootjie van. Hy bestaan weet jy 100 jare terug. Nesara began with Saint Germain. It's the event that has been in the works throughout all of human history. Saint Germain, dis die ou se naam. Sy naam is Saint. Hy word as 'n engel, as 'n tipe van 'n god beskou. Is one of the most key figures in the New Age belief system and is said to be an ascended master, just nou volgens die Freemasons. But his spirit is ancient. Sy gees is baie ouer as wat hy toe hy op aarde was en sy vlees was. It goes far beyond what we know as the human of Saint Germain. A better description of him is the fallen angel known as Lucifer, who is also called Gadriel. The book of Enoch references Gadriel and calls him the angel who deceived Eve in the Garden of Eden. It's been documented that in 1729, Saint Germain was working on the establishment and funding of a new world monetary trust. The Saint Germain World Trust now contains the majority of the wealth that will be distributed to the world under the new financial reset that's going to take place soon. Ek het vir julle gesê, so ek terug, ek het 'n feeling, en dan gaan vir elke 30,000 something in jou rekening sit en sê, julle het hierdie geld, is in jou crypto, ek kan dit gaan trek, en ons gaan al jou skuld kanselleer, en al hierdie wonderlike wêreld, jy gaan geen, niks, onthou jy, wat het hulle vir ons gesê, wat was haar naam, Deborah Tavares, you're not going to own anything and you're going to be happy. Jy gaan nie 'n huis besit of 'n kar besit of niks nie, jy gaan niks hê nie, maar jy gaan happy wees. En jy gaan geld verniet kry. Dis net bedrog om ons te kry om hierdie system in te gaan en om Christus te reject. Today's Saint Germain's World Trust Prosperity Program is known as NESARA, ek gaan nou verduidelik waar kom die woord vandaan, and GESARA. Well, hier kom het. NESARA stands for National Economic Security and Reformation Act. Dis klaar geteken deur die governments. NESARA, National Economic Security and Reformation Act. It applies only to the United States. It's a national. National is nasionaal vir een plek. And then GESARA is Global Economic Security and Reformation Act. So dis kom met GESARA and NESARAs. It applies to the rest of the world. GESARA is global. For centuries, elite families who follow the light or the agenda of the second beast, the beast of the land, have been contributing to this world trust. Saint Germain specifically stated that the money in his world trust would be used in the future for the prosperity and humanitarian purposes. Hoor nou sê, dit moet vir die vooruitgang wees en vir die goedheid van alle mense. Is dit nie Lucifer wat kom as engel van die lig nie? Now, after over 250 years of contributions by the rich, want hulle het ons geëxploit, hulle het die hele wêreld geëxploit om die geld te kry, are the rich and the elite followers of light, the volk Satan, and compounding interest dat hulle daarop gemaak het. Saint Germain's World Trust is over $1 quadrillion, dis nie 'n quadrillion nie, dis $1 quadrillion. That is a one with 45 zeros behind it. Kan julle gisterand onthou, die Here ons voorberei net vir hierdie stukkie, het hy vir ons die likelihood gegee, die kanse dat hy die seun van God is, het ons ook 'n ding, het ons moet nulle gedoen gehad. Dit is nie veel strange dat ons vanaand dit weer kry nie. Ons het gisterand met Jesus gehad, nou kry ons dit met die vals Jesus. Nou sê ons, hy het soveel geld in mekaar gemaak. Die kans dat Jesus die seun van God is, het ons gisterand uitgewerk, dat hy net 8 profesieë kon vervul, was 1 met, tot die mag 10 met, ek dink 25 nulle agter, nee. En nou is dit, hierso is nou hoeveel zeros? 45 zeros, soveel geld het hy al ingesamel. Dis soveel geld in hierdie fonds is. Dis uit hierdie fonds, wat hulle vir al die mense wie oorleef, gaan sê, ons gee vir jou hierdie bedrag geld in jou bank, en al wat jy moet doen is vir die merk. Brief vir die merk. Die meeste gaan doodgaan, so hulle worry nie. Of wat nie die merk, hulle jy met Jesus verwerk. Hulle worry nie oor die geld nie. Satan worry niks om geld nie. Moet nie dink Satan worry oor Saint Germain se plan, wat Satan is. Maar hy worry nie oor hierdie quadrillion dollars nie. Nie die minste nie. Hy wil net hê ons moet Christus verwerk. It's important to know that the United States was none other than Saint Germain's own Masonic experiment. Masonic.
The reason there's a program specifically for the United States and a separate worldwide program is because the United States determines to a large extent what happens in the rest of the world. Ons weet dit. Hulle dikteer nog al die jare wat in die wêreld gebeur. Hy sê daar's baie om te share oor Saint-Germain. Hy sal dit in 'n ander artikel ook share. Jy kan daar klik en dit lees. Ek het nie gekyk nie. Now, draining the swamp, the false prophet system. Dr. Harvey Francis Barnard, a Louisiana graduate in systems philosophy and an engineering consultant and teacher, created the NESARA proposal during the late 1980s and early 1990s. He printed 1,000 copies of his proposal titled Draining the Swamp, Monetary and Fiscal Policy Reform in 1996, and he sent copies to all members of Congress, believing it would pass quickly on its own merits. Yes, draining the swamp. Does it sound familiar? Although the mainstream narrative states that the proposal died before ever gaining traction, the truth is actually quite different. Ons weet al die mainstream media lieg absoluut alles wat hulle vir ons sê. Ons nie duister te hou. It said that NESARA, dit is nou die national, wat oor Amerika is, economic and security, wat is dit nou weer, ek kan nie woord onthou nie. It was passed by the US Congress on March the 9th in the year 2000. The military forced Bill Clinton to sign it into law under threat. Want hulle het allerhande inligting hoe Bill Clinton die kinders verkragt het en al die goed. En hulle het dit gebruik om te kry om die wet te teken. Yes, the military, the ones who are behind the entire worldwide QAnon movement. Nou sal julle hoor, as julle gaan kyk in die nuus, Donald Trump sê hy het nog nooit sy presidentsie neergelê nie. Hy het maar net die Withuis verlaat. Uiteindelik is hy nog president, want daar's 'n klousule onder die presidentsie waar hy, ek kan nie onthou wat noem hulle dit nie. Dis 'n ding wat hy kan afkondig dat daar 'n probleem is met die election en hy het dit gedoen en nou regeer die military eintlik die land onder hom. So hy's in quiet, is hy besig om hierdie klousule uit te oefen, dis wat hulle nou bekend maak en hy gaan die land binnekort terugvat. So hy speel 'n baie groot rol in hierdie. Ek het dit van die begin af vir julle gesê. Van die begin af het ek dit gevoel in my gees en Here het dit vir my gewys. Ek weet nie dat hierdie man nie trustworthy is nie. And he's part of the second beast system, a QAnon movement, die hele QAnon movement. They actually forced Clinton, a dark Kabbalist, who is part of the first beast system, to sign NESARA into law. NESARA is part of the Paris Agreement that was signed into law in 2015. In 2015 het hulle hierdie NESARA en die Paris Agreement geteken. Onthou julle, Trump took the US out of the Paris Agreement in 2019. Hoekom? The reason is simple. The US is not part of GESARA, van die global. Hulle het NESARA. That's the version that's specifically for the United States to move. The move had nothing to do with climate change. As a program, NESARA can be viewed from a couple of different perspectives. The New Age says that NESARA is, here's what it is, a spiritually directed financial system that can be attributed back to Saint Germain. It was designed to provide a new economic system for the world during the time of transition. Skakel oor na die nuwe wêreldorde. The transition they mention is happening right now with Donald Trump, the white hats, and QAnon eliminating the cabal or the deep state and draining the swamp. The power is shifting from the dark cabal of the ancient system to the alliance or the false prophet system. From the first beast to the second beast, as we discussed earlier, or as QAnon likes to say, from dark to light. However, this is false light masquerading as real things. Absoluut waar het hy sê. Promising humanity a glorious future after the cabal is taken down is a false future. False, false, false. Entering the new age. Entering the new age. Okay, the new age says in this current time of transition from the Piscean age to the age of Aquarius. Saint Germain says that he is a teacher of the Aquarian age. Fortunately, he'll never get to have his millennial reign after this financial reset. Why? Because he's Lucifer. And this is the mark, quite literally, the last prophecy before the return of Jesus. Praise the Lord. Ek het ook vir julle gesê. As hulle vir julle sê 2030, please, they're talking nonsense. Daar gaan nie 2030 wees, behalwe as Jesus is. Dan is Jesus hier. So hulle gaan nie in 2030 uitgevoer kan word nie, dan is Jesus daar hier.
The World Trust was supposed to be distributed to the world at the beginning of what Saint Germain called Christendom's second millennium, or the year 2000. However, Y2K started to get closer. It became clear that the dark cabal who controlled the world was not about to let this happen yet. Additionally, many biblical prophecies had not yet been fulfilled. And hulle moet saam met die Bybelse profeseë gaan. Next, the Sarah was said to be announced on September the 11th, 2001, at 10 a.m. Eastern Time. Do you remember what happened then? The cabal blew up the World Trade Center, to prevent it from happening. The gold that backed the new alliance economic currency was stored within the World Trade Center towers, and it was temporarily stolen by the cabal. Could the gold now be stored in the global seed vault in Svalbard? We don't know for sure, but the global seed vault is guarded under lock, key, and weaponry like no other place in the world. 9/11 was a perfect example of how the hand of biblical prophecy simply can't be forced. While we were in the end times in 2001, the 7-year tribulation had not yet started. More prophecies still needed to be fulfilled. Sien Satan het weer sy way, maar jy moet God se way. That's the only way. As the Allerhoogste God, El Elohim. As a collective, humanity had to yet agree to certain spiritual tests given to us by the principalities. The hurricane spaghetti model of possible outcomes still had too much uncertainty as to what humanity would spiritually agree with and consent to. Today, however, the table perfectly set for a worldwide monetary reset due to the COVID-19. We have the table perfectly set for a worldwide monetary reset due to the COVID-19 pandemic scare. There seems to be a deliberate destruction of the monetary order happening on a worldwide scale. Hulle is besig om die hele geldstelsels reg in die wêreld ten gronde te dryf. Hulle het Griekeland bankrot gemaak. Hulle het Europa al klaar so baie skade gedoen met al die migrants wat hulle daar ingejaag het. Hulle probeer elke land se ekonomie destroy. Hulle sien dit mos. So we also see a record number of people proclaiming spirituality while rejecting Jesus as Savior. Al hoe meer mense sê hulle is geestig. Hulle is hulle glo nou in allerhande goed, maar dit is net nie Jesus nie. En wanneer hulle sê dis Jesus, is dit meeste van die tyd een of ander vals Jesus, want hulle glo hulle mag leef soos hulle wil en doen wat hulle wil. Hulle leef nie volgens die ware Jesus van Galilea, die een wie aan die kruis gesterf het. Hulle leef nie volgens sy Jesus van Nazareth. Hulle leef nie volgens sy wil en wee nie. The verse 2 Timothy 3 verse 5 explains it as such. Having a form of godliness but denying the power thereof. From such turn away. Bly weg van die mense af. Hulle het 'n soort goddelikheid, maar hulle ontken die krag daarvan. No, the faction behind Nesara and Jessara consider themselves to be working for the light. Dit is 'n woord, die vrymeestelaars glo dit vas. Hulle glo they're fighting a good cause. En hulle glo ons, wie Jehovah, wat Jehovah, wat ook al die mense God wil noem, ja en Yahweh en al daai, hulle glo hy is die slegte God. Die allerhoogste God praat ek nou van. Hulle glo hy wil ons net in die donker hou. Hy wil ons 'n slaaf hou. A system that is in opposition to the cabal. Hulle gee dit voor. But remember how we discussed what it is not. It's not bad versus good, but bad versus evil. Dis nie eers nie. Just because the false prophet system is taking down the Antichrist system doesn't make the false prophet system good, although it sure will sound like it when it is presented to us. Hier is waar julle, hoekom ek hierdie boodskap vanaand bring. Want ons moet een ding mooi besef. Hulle gaan vir ons, dis net vir die wat agterbly, 'n wonderlike toekoms bied. Dis Openbaring 3 vers 10, groot versoeking wat die hele wêreld voorgebring gaan word. This is exactly what Trump and QAnon are now doing, along with the assistance of other alliance countries such as Russia and China. Wie het ek gisteraan vir julle gesê, wie besit the USA in Russia and China? Wie het ek vir julle gesê besit hulle? Die Nephilim Jode, wat hulle voordoen as Jode. Wie Jesus het sê, julle noem julle self Jode, maar julle is nie.
Dis hulle besit daai land. Hulle het met die Bolshevik Revolution Russia oorgeneem en toe daai, ek kan nie sy naam onthou nie, something, Chinaman, hulle het hom, toe hulle China oorgeneem, die Rothschilds het hom gekoop, hulle het hom betaal, die goed is alles daar, al die bewyse, ek het dit vir julle gestuur, sal dit weer vir julle stuur. Die transaksies, alles is gerekord, hulle het hom oorgevat in China, en communist China verander, en toe hulle die Christene in hulle miljoene uitgemoor in China, dis baie Christene, en ook in Rusland. So, events are now in line with biblical prophecy. Ons is nou, julle sien ons almal het ons gesê, die biblical prophecy is now converging. Dit kom nou alles by mekaar, hoe laat sit? Okay. What Nasara will do for us in the world. Okay, but ek gaan hierso sê, hy sê, biblical times, beyond that, many in the New Age claim that the current incarnation of Saint Germain is in fact Donald Trump. Ek het dit nie eens gelees dat dit sê nie. Hulle sê Donald Trump, kyk dan, ek het dit nou heeltyd vermoed, en ek het dit nou nie eens, ek het nie geweet die ou sê dit in die artikel nie, ek het net oor die artikel gescan. The time is nearly here to release the prosperity funds of Saint Germain's World Trust. Why? En het ons nie gehoor, wat het hierdie Biden gesê? Daar moet 'n fonds, en wat het ons eie minister van sy die minister van, ek weet die een of ander sê sy, en die government het gesê, daar moet 'n nasionale, daar moet 'n national income vasgestel word vir al die burgers in Suid-Afrika. Vasgestelde inkomste elke maand vir almal. Kan julle dit onthou of weet julle nie van dit nie? Weet julle van dit? Dis die koerante, dis oral. Ek het dit nog op ons Bybelgroep genoem. Ek het nog gesê hulle wil sowaar nou 'n nasionale soos 'n betalingsstelsel kry waar ons almal elke maand dieselfde geld kry. Hulle wil wegdoen met al die besighede, hulle wil wegdoen met die voedselvoorsiening, hulle gaan die plase oorvat, dis kom hulle die boere van die plase af probeer bang maak, en hulle probeer afkry van die plase. Yes, Felix, wil jy iets sê, Boeta? Hoe gaan dit, Paul? Gaan goed, dankie. Ja, ek dink daai persoon wat dit gesê het was Tuli Madonsela. Ja. Op kant van UBI wat hulle wil inbring. Wat staan, waarvoor staan UBI? Universal Basic Income. Daar sy. Thanks, Felix. Dis wat ek voor gesoek het. Universal Basic Income. Dit wil hulle in Amerika, wat sê die ou hier, is exactly that. Presies dieselfde. Hulle wil 'n Universal Basic Income nou instel. So hulle is al klaar hier ons, julle kan sien, who is ruling the country? Die regeer Suid-Afrika, not the ANC. Don't be joking. Ook nie Malema nie, hy word betaal, wat doen hy kort in Engeland? Hy skor daar by die ou wat hulle ambassadeur was hier in Pretoria, Sir, wat sy naam, Raymond, anyway, so laat onthou. Maar hy kuier kort by hom, en hy ou haat ons verskriklik, hy is 'n defilant, definitief. Hy haat die Afrikaners verskriklik, hy het dit self gesê. So, hulle haat eintlik enige iemand wat hulle vermoed is God se kinders. En omdat so baie Afrikaners Christene supposed to be is, haat hulle ons. Beyond that, many of the New Age claim that the current incarnation is Donald Trump. The time is here to release the world trust. Why? Because those who are controlling the current monetary system or the central banking system are no longer in control. Dit steun nie met die ou saam nie. Hulle het hulle mag. Die Bybel sê die eerste dier gee sy mag vir die tweede dier. The Satan, wat nou vir Rothschilds en almal sê, luister, you've got your dollars, julle het julle geld, julle gaan comfort lewe saam my vir ewig. So nou oorhandig het ons, nou gaan julle onttrek, julle job is nou gedoen, julle gee nou vir die tweede dier die mag, en dit gaan nou hierdie engeltjie van 'n mens wees, of van 'n stelsel wees, wat sê, kom julle almal kry universal basic income, lekker, ek sit by die huis en brei, en ek sit by die huis en maak tuin, of gaan ook nie tuin maak nie, jy mag nie met tuin maak nie. Maar hoe nie wat gaan ons laat doen nie, vir die rukkie nie, want dit is als bedrog nie, onthou dit is bedrog. Hulle het nie regtig ons voorspoed in die gedagte nie. Don't ever think that. Don't ever think that. Hy gaan hom voordoen as die engel van die lig. Daar's geen lig in hom nie. Hy's die leenaar en die vader van leen, hy het gekom om te kill, destroy en grappies te maak. The time is nearly here to release the prosperity funds. Okay, what Nasara will do for the United States and the world. Now, Nasara is the national economic security, ek kan nie alles onthou nie.
Now take a breath. Remember how the amount of money in the Saint Germain World Trust has reached the number of a 1 with 45 zeros behind it. The SARA funds will first be used to buy out all oil corporations. Ons weet klaar Saudi-Arabië is lankal in hulle sak. Saudi-Arabië doen lankal presies wat die Jode vir hulle sê. Ons weet dit. As ek sê Jode, praat ek van die neef. Banks, pharmaceutical cartels. Onthou al die pharmaceutical cartels, en die mens is, medisyne maak verskriklik baie geld. So hulle gaan hulle allemaal uitkoop, al die cartels, and zeros out all their debt. Hulle gaan hulle allemaal skuld dul maak, en sê, okay, ons vat julle oor, julle skuld niemand niks. Once all of those funds are paid out, the remaining funds will be distributed to the people. Nou, so hulle gaan daai geld, uit daai een met die 45 zeros gaan hulle hierdie transaksie doen, en dan gaan hulle die ander geld onder die mense distribute. Once all of those funds are paid out, the remaining funds will be distributed to the people, and here's what they plan on doing with it for every citizen who signs a personal contract. Okay, van hier af stem ek nie met die ou saam nie, hy het nou 'n prentjie, so ek gaan nou vir julle dit wys, screen share begin om vir al die ander simbole en goed te wys. Hulle gaan nou jou 'n kontrak gee, die kontrak is dat jy die jab moet vat. Maar hy sê, dit gaan 'n papier wees wat jy teken en als ek sny, dis wat Saint Germain daai tyd opgestel het. Hulle het nou intussen mos nou heeltemal, met die tegnologiese ontwikkeling en alles heeltemal. Die tweede dier, hierdie wonderlike nuwe wêreld is alles digital. Hulle gaan vir ons het dit klaar gehoor, al ons mortgages afskryf, ons het dit gehoor by Deborah Tavares, sy het dit gesê. Dit staan klaar op hulle, jy kan op hulle webblad gaan kyk, op hierdie Klaus Schwab se New World Order System, hulle het dit gepublish, jy toegang, jy kan gaan kyk. Gaan net na Deborah Tavares se site toe, dit is, wat is haar site se naam? Stopthecrime.net. Thanks Felix, jy is 'n walking library. Jy onthou alles, stopthecrime.net. Gaan kyk, daar is uit links daar wat jou na hierdie bladsy te vat. Kan julle gaan kyk daar, hulle sê dit klaar al hierdie goed daar. Hulle gaan al ons skuld afskryf. Ons gaan geen mortgage is 'n huisskuld. They're going to eliminate the federal banking system. They're going to abolish income taxes. They're going to abolish the Internal Revenue Service. Create a flat rate, non-essential items only sales tax revenue to fund the new government. Drastically increase benefits to all senior citizens. Gaan hulle nie allemaal bly wees nie. Hulle wil allemaal kry om te sê, yes, Jesus has come. Dis 'n wonderlike wêreld. Drastically increase the benefits to senior citizens. Return true constitutional law to all citizens and courts. Donald Trump maak al klaar hierdie geleide in QAnon. Establish new presidential and congressional elections within 120 days of the SARA's announcement. Ons weet allemaal, Donald Trump gaan dan weer president wees. Create a new US Treasury currency or rainbow currency, one backed by gold, silver and platinum and other precious metals, soos dit begin het, soos dit was. Wat doen ons dit? Wat is 'n money system? Is it backed with gold? And the bankruptcy of the United States, initiated by Franklin Roosevelt in 1933. Stop all special interest groups. Wat 'n gevaar is, alle spesiale belangstellingsgroepe. Closely monitor the validity of elections. Kijk, het is alles goed vir die mense bly gemaak. Establish worldwide peace. US troops will be brought home from around the world and peace will be declared in alignment with the Constitution, and there'll be no standing armies, and that will be permanently observed. They're going to release enormous sums of money for humanitarian purposes. Groot bedrag geld gaan vrygestel word vir menslike hulp. En hier kom die groot ding. Ek het nie die dokument wat ek nou vir julle lees in detail deurgegaan nie. Ek het gescan en gesien hierdie ou sê baie ware goed en besluit ek moet dit met julle deel want julle moet hierdie goed weet en dis wat kom. Deborah Tavares het dit ook, Deborah het vir ons hierdie goed ook gesê. En over the release of thousands of suppressed technologies, ek het vir julle, ons nou al lankal het ek vir julle gesê, hulle gaan vir ons free energy gee. Kan julle onthou, ek het gesê, hulle gaan vir ons hierdie free energy van Tesla, Nikola Tesla, gaan hulle bekendstel en hulle gaan sê, julle kan 'n gratis krag kry. Ons gaan so overjoyed wees, want hulle het al hierdie goed gehou. En wie het dit gehou? Satan, he controls everything. Dat is so spyt die kou hulle hoor nie hierdie, ek hoop hulle gaan luister. Die ding is.
They're going to release enormous amounts of money for humanitarian. Thousands of suppressed technology is currently being withheld from the public under the guise of national security. This includes free energy devices, anti-gravity devices, sonic healing machines. There are 6,000 technologies that will be released initially. Omtrent 6,000 in die begin. Ek weet nie waar hulle die inligting gekry nie. Dalk by Deborah Tavares. Followed by the release of more than 60,000 technologies. Julle, it's going to look like heaven. It's going to look like heaven. Dit gaan 'n versoeking wees om Jesus maar te vergeet en te sê, ag weet jy, hierdie Bybel het my eintlik nooit gehelp nie. Ek het net 'n swaar lewe gehad. Kyk wat kry ek als nou. Ek dink ek gaan maar hierdie ou jabby vat. Jesusie, kyk net hoe stunning gaan dit wees. Ons het gratis, ons medies is gratis. Ons kan feitelik vir ewig lewe. Ons kry alles verniet. Dis die hemel het gekom. Dis die hemel. Ons, wie weggeraap gaan word, gaan hierdie versoeking gespaar word. Praise the Lord. Now, initiate the first phase of worldwide prosperity distribution of vast wealth that's been accumulating. Hy kom soos 'n engel van die lig. En hy gaan almal oplyn en die mense gaan strepe gaan vir hierdie inspuiting. Nesara and Jessara will create an entirely new system of worldwide currency that's fully transparent crypto, backed by gold, by bankers, and runs on blockchain. Blockchain is crypto. An unhackable, ledger-driven accounting of every transaction ever made. This offers full transparency and privacy and is 100% traceable. Dis wat hulle al klaar sê met die crypto. So, crypto klink, wow! Nou sê die Christen predikante, soos daai een in, wat sy naam? Ek altyd so, ek praat reguit, want ek is nie skaam nie, hulle is false prophets. By die crypto verkoop het. Arthur Frost, hy verkoop ons die crypto. And remember, blockchain isn't just for money. It also helps to eliminate voter fraud and all dark web illegal activity and much more. So die dark web gaan weggaan. Dit gaan lyk of alle evil weggevat word van die aarde af. Even though the United States, al hierdie goeders is just for you to reject the one and only Savior. Onthou na die 3,5 jaar, start showing is true. I see your true colors. Dan gaan dit uitkom. Remember, blockchain isn't just for money. Even though the United States was on the gold standard before Richard Nixon took us off in 1971, this time it'll be very different. Nixon took the United States off the gold standard in order to create debt and make the Federal Reserve more powerful. The new gold, however, isn't coming from the Fed or any other country's central banking system. Rather, it will be coming from Saint Germain's World Trust. Hulle sit met al die goud. En dan die rest van die goud, natuurlijk besit hulle gaan die wêreld besit en hulle gaan Suid-Afrika se goudmyne alles besit. In Rusland sin. Before we, the people, can accept these funds, each individual will be required to make a pledge to be able to use this money. Dis waar ek hierdie ou verskil. Ons weet, ons het klaar gehoor by Deborah, as jou liggaam nie kan communicate met die G5 system, wat met die satellite, hierdie klomp Elon Musk se klomp satellites kan communicate wat hulle op die aarde oprig nie, is 'n hele netwerk wat hy Skynet gaan doen, blykbaar, of klaar begin, moet ek weet nie. Hulle, daai system gee jou access to blockchain, tot hierdie hele digital currency system. Alles gaan digital wees. En dis ook om hulle vir jou digital arms, digital implants, digital alles gegee. Hierdie ou is of trek jy, hy skryf hierso, hulle gaan hierdie ou sertifikaatjie uit 'n prentjie, daar so Illuminati teken op. Ek dink is nou tyd dat ons die screen share begin. Kyk. Wat sê hy nog ons sê? Ag ek gaan nie al hierdie res lees. Hy praat hier van wat ons nou weet. Final countdown, return of Christ. Wat ek het geklaar lees. Ek het net geklaar dalk sou iets belangriks daar. So ons gaan hierdie agreement aangaan. Dit is Openbaring 3 vers 10 toets. Ons gaan hierdie agreement moet gaan, of gaan die merk moet vat. So jy gaan moet kies. I'm going to take the mark of the beast, but don't take it. Maar hulle gaan nie vir ons sê the mark of the beast nie. Hierdie ding gaan ons nou help. Dit is al klaar dat help ons. Dat die jab vir ons goed is. Swearing an eternal oath. Dan nou daar al die reëls wat hulle gaan sê, ek beloof ek sal staan vir universal peace and discovery of knowledge and the pursuit of enlightenment. Enlightenment weet ons klaar, Lucifer race.
Dedicate my efforts to the process of abundance. Dit gaan alles nou, wees wat jy nou kan stak sweer, maar ag, dit gaan nie ingeprent word met die robots in jou liggaam. So, ek gaan nie dit, jy gaan niks op te teken, it's going to be signed into your flesh. But above all things, my brethren, say James 5:12, Jacobus 5:12, swear not, neither by heaven, neither by the earth. Okay, hy sê daar is niks van die oath sweer nie. Is dit niks met die jab te doen nie, Matthew 5:34, but I tell you, do not swear, is ook nie. Skip daar, the Jubilee and receiving the elect. The entire idea is based in the Hebrew and it's called the Jubilee, where all debt is cancelled. Ja, hulle gaan sê dis die Jubilee wat die Jubilee year het nou aangebreek. Almal gaan nou sommer net jy weet die alle skuld word afgeskryf. Dis volgens die Hebreëse elke 70ste jaar het hulle moes al die skuld afgeskryf en dan moes die lande moes gerus sit, jy mag nie geplant het nie, alles moes net rus. In other words, you won't be able to buy or sell without this agreement, as in Revelation 13:17, this was without the jab. Save he had the mark or the name of the beast or the number of his name. Dit is waar ek hierdie ou verskil. Hy sê dis daai certificate wat jy kan sign. Ek weet nie hoe kan hy dit dink. It's verbaas dat hy soveel insig oor al die ander goed het, maar dit nie raak sien. The reason gold-backed money is so important to the alliance is because of the biblical King Solomon, who was one of Saint Germain's prior incarnations according to the New Age Luciferian beliefs. Luister nou baie mooi, julle. Kom kyk hierdie. But I say hierso, the reason gold-backed money is so important to the alliance is because of the biblical King Solomon, Koning Salomo, who was one of Saint Germain's, Lucifer's prior incarnations. Lucifer self het deur Satan gewerk. Julle weet hy. Ek van iets my vanmiddag 'n boodskap gesê, dis sê Paul, jy sê hy het 1000 boere gehad, dit was eintlik 1000 priestesses. Hulle was almal priesteresse van hulle afsonderlike pagan religions en goed. En hulle almal het hom toordery geleer. En die Bybel sê dat hy by hulle toordery geleer. Die Bybel sê hoe hulle, maar die Bybel sê hy het by hulle toordery geleer. King Solomon was one of the world's foremost alchemists. Jy weet wat sy alchemist, nie? Hulle probeer goed by mekaar sit en het toer dat het iets anders word. Maar dis met fisiese alchemy, dis stowwe by mekaar sit dat het iets anders maak. Occultists, hy was 'n occultist, and he was guided by none other than Lucifer himself, want hy was een van die grootste towenaars ooit. Salomo, ek gaan dit nou vir julle wys, ons kies of Solomon gou deurdraf. Hoe laat sit? 8:41, ag ons gaan nie tyd hê nie. Biblical King Solomon and his new age spiritual lineage are the 666. Revelation 13:18 says, here is wisdom, let him that hath understanding count the number of the beast, for it's the number of a man, and his number is 636. Koning Salomo, weet ons, and the weight of all the gold that Solomon, staan in Konings 10 vers 14, and the weight of all the gold that Solomon had in 1 year was 636 talents of gold. Salomo het 6 trappies, ek weet nie wat dit hier sê nie, maar hy het 6 trappies gehad op pad na sy troon toe, wat hy sy eie paleis gehad het, wat die Here nog vernietig het. God gave us all the information we need to decipher the Bible, all within its pages. In other words, the Bible cross-references itself to show, toch iemand klop in doodskrip, to show the ultimate truth. With a little study and research, the parallels and warnings about Solomon and the spiritual lineage that led to Saint Germain, Donald Trump, and 666 can be found in other places of the Bible, such as 2 Chronicles 9 verse 13. God does not repeat himself without reason. We need to heed his clear warning. If you believe this to be the mark of the beast, you must also believe that Jesus is returning any time thereafter. So we are at, okay, hy sê, we are at the end of the tribulation. Ag, asseblief, die Bybel sê, wat die aarde gaan tref, het geen mens nog ooit gesien nie. Het julle al iets gesien wat die aarde so ver tref, wat ons nog nooit gesien het nie? Nee. Ons het nog nie, haal gehad, het ons allemaal doodval nie, ons het nog nie 1/3 van al die hele mensdom is uitgewis nie, en dan 1/4 van die hele mensdom nie. So ek weet nie, hoe kan hierdie ou dit sê nie? Hy is toch nie helemaal roe nie. Ek kan nie verstaan, hoe kan hy dit sê nie? Well, nobody can exactly sure when Jesus says will return. It seems likely that he will return before the grace period of currencies runs out. Ja, dis die wegraap. Wegraap gaan gebeur voor hy tyd uitloop. Okay, the final test, the final countdown. Die Bybel sê, dis moeilik vir mense
en hulle geld, it's hard for them who trust in riches to enter the kingdom of God. Ons weet dit, né? Dis mammon. God is not the God of this material world. The mark of the beast is what will eternally separate you from God. Because God does not promise you earthly riches and material health or everlasting life on earth. In fact, he is in direct opposition to it. It's your heart that shows God where your allegiance is. Ek altyd vir julle die aande sê, jou hart, nie jou lippies nie, nie jou uiterlike, jou talente en al jou goed wat jy blaas en al die goedes nie. Nee, nie woordjies nie, niks, dit is jou hart, jou hart, jou hart. Are you focused on him? Are you in love with the things of this world, or are you in love with Jesus? When you're forced to make a decision to take the mark of the beast that will seal your eternal fate, what decision will you make? Will you choose Jesus, or will you choose this promise they're going to give you? Jesus faced the same decision. Now it's your turn. Jesus said, Satan het hom in die kingdoms of the world voor geoffer. And all these things I will give you, you will fall down and worship me. Satan het vir Jesus dieselfde gedoen. Dis die groot toets op Openbaring 3 vers 10. Get thee hence, Satan, say Jesus, for it's written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only will thou serve. God has not given us a spirit of fear. Hy sê ons moet nie bang wees nie. Okay, klaar, ek staan met daai. Ek gaan nou gou vir julle fix, save, kom ons gaan vir 'n screen share toe. Ek gaan vir julle hierdie prentjies wys van King Solomon, wat julle kan sien. Hierdie is nie net duimsuig nie. Hierdie ou is gelei, geesgelei. Hy het nou wel daar 'n paar goed gesê wat nie heeltemal reg gesê. Ek glo dit glad nie. Ons is beseker nog nie in die bedrukking begin nou eers. Ons is nog glad nie in hom in nie. Not by a long shot. Okay, julle, ek gaan verduidelik wat ek op die skerm vir julle wys, dat die mense wat op die radio is, maar ek dink beeldig kan sien. Julle sal hoor wat ek vir julle verduidelik. Share screen number 1. Optimize for video. Okay, share. Nou kan julle die skerm sien daar? Sien julle my screen of nie? Ja. Okay. Hierdie is 'n Freedom Articles. Julle kan gerus aanteken by thefreedomarticles.com. Hulle het baie interessante goed daar. Decoding the Twisted New World Order Mindset. Ek het hoop gaan tyd wees om deur al hierdie goed met julle saam te gaan, maar daar is nie eens naals by genoeg tyd. So ek gaan dit skep. Ek gaan sien iemand wil inkom, ek weet nou nie wat het nou gebeur nie. Ek het gou hierso reg kry. Is iemand daar geping het om in te kom en ek weet nie hoe werk nou daai goed terug nie. Ag, ek het my Zoom goed het nou verander, ek weet nie. Ai. Ek weet nou nie om daai persoon in te laat nie. Maar wag, daar sien ek iets. Ja, is ek daar nie. Ek sien nou nie die prentjies van die Zoom mense. Ek sien nie daai ander screen waar jy. Well, hier is hy man. Participants. Waar die persoon slaap weggaan. Aangaan, ek graag nou die tyd. Kijk, ek moet gou vir julle wys, waar Solomon so goed. Okay, hier is 'n video wat ek gaan nou offline vir julle share. Who really controls, wants to control the water? Dis Deborah Tavares. Julle ken haar en ek trust haar. Okay, hierso. Hier's die Kabbalah, the 4 elements of the universe. Daar's hy vlag wat op die Joodse vlag is, Israeliese vlag. Daai ster, die ster van Remfan. Daar sien julle die boonste driehoek is die element of fire. Die driehoek wat na onder toe wys met die punt is water. Die driehoek se eerste streepie deur by die een wat boor toe wys is earth. Julle weet hierdie is al pagan, né? En earth en dan neutral. Earth is die een onder, was fire. Hy was heel bo. En dan neutral is hierdie symbol de neutre, is neutraal. Sien julle hier is die Kabbalah, dit Sephiro, die Kabbalah boom van die lewe. Kan julle daar sien my muis? Control 1. Ja. Sien julle nou my kolletjie. Daarso is die boonste kol. Dit is as jy jou opwerk tot jy begin hier onder. En jou liggaam is ook so opgedeel, maar kyk presies hoe pas hierin. Ek gaan julle nou wys hoe pas hierdie vlag ook in die boonste gedeelte van hierdie ding in. Elke punt van hierdie vlag verteenwoordig 'n punt hierso. Sien julle? Soos die ster van Remfan wat op die Joodse vlag is. Ag, ekskuus, daar gaan ek te veel. Zoom, dan gaan julle nou wys daai prentjie.
Maar sien julle die Kabbalah werk dit? Nou hier gaan jy, hier staan onder Earthly Kingdom, dis die laaste onderste een. Dan is dit Foundation, wat jy daar gelê word, dan Logic en Intuition, dan Love, sien julle wat doen Satan, hoe mooi maak hy dit, dan Judgment, en wat staan daar? O, Mercy. Dis die twee pilare van Boaz, wat voor in elke vrymesselaars tempel is. Dis die twee pilare van Boaz en kom Felix, wat sê aan een? Boaz en Nee, ek is nog nie so slim nie. ja, ons gaan dit nou sien, ek dink dit gaan nou kom. Boaz, dis twee Bybelse figure, baie bekende. Boaz is ons, ou en dan Boaz en gaan nou vir julle sê. Nou dis daai pilare wat hulle in die tempels ook het. En as jy sien so werk hier op, dan kom jy by knowledge, dan kom jy by understanding, wisdom, intellect, dan heavenly kingdom, hier word jy God. Heavenly kingdom. Jy wie vir God orders gee, word nou God self. Dan is jy nou jou bo. Kyk, dis die Kabbalah. Ek het vir daar uitgaan. Ek het nog wys van die Kabbalah, ons is nog nie klaar met hom nie. Hierso is daar's Boaz en wat sê hulle die name nie? Oh man. Ja, wat is die ander naam? Bybelse figure, die name is bekende mense in die Bybel. Maar kyk hier voor Leviticus, hierdie is voor by elke vrymesselaar se ingang sal jy hierdie teken kyk. Daar's die passer. Ons sal sien hierdie passer en wat met die ding? Liniaal. Dit is mos 'n wat? Hoe is dit die passer en onder hierdie is 'n tipe van 'n liniaal, het mos 'n liniaal goedjies op. Kyk hoe pas hy oor hierdie ster. Sien jy, hy pas perfek met die ster van. En nou al hierdie is afgoderry. Ek het nou nie alles. For the good of masonry, generally, but not for the Jewish nation in particular, the Royal Arch degree of Freemasonry, quoted from Craig on blood on the altar page, pictured here is the Masonic jewel, the Royal Arch, the 7th degree right in which York Rite Freemasons pledge allegiance to the Jewish nation. The Masonic jewel of this rite is Solomon's seal with a sun blazing inside the triangle in the center. Daar is die son. Is dit Boaz en Joachim? Daar is hy. Joachim. Boaz en Joachim. Daar is hy. Dankie my sussie. Boaz en Joachim. Dis wat hierdie twee pilare voorstel. Wat julle oral sal sien. En daar's maak hulle die boog. Sien julle daar hierdie ouens? Hierso maak hulle die boog. Kyk daar. Met hulle hande maak hulle daai boog. Kyk daar 69. Daar's die capstone heel bo. En kyk die sterre. As jy gaan julle nou 'n foto wys. Kyk hier onder die wit en swart vloer. O, ek teken nou ietsie oor. Wat doen hy? Ai. Nou kyk nie wat doen hy nie, maar hier onder is die vloer. Sien julle daar is die vloer. Die wit en swart blokkies is 'n chessboard. Nou dit sal julle wit en swart. Dis die opposing, die twee opposing forces. Light and darkness, good and bad. Okay, ek sal daar uitgaan. Dan kan ek die volgende ding wys. Deborah, oh no, don't tell me. Nee, ek het nog, kyk, dis hierso. Skes. Hierso. Kyk hoe mooi is my background, dis my background se my screen. Kyk, hier is Jesus se hand met die gat in, hy is mooi. Hy sê, kom na my toe. Pragtig vir my. Ek gaan hier opblaai, ek wil vir julle hierdie prentjies wys. Wil julle sien. Salomo het baie bad in hierdie ding wêreld ingebring. Kyk hierso, alles is hierdie Jewish ster, maar kyk al hierdie vreemde, daar's daai devil gesig binne die ster van, daar's die geraamte. Hier's die geloof wat hulle begin, die Moslem geloof, is deur die Katolieke Kerk in samewerking met die sinagoge van Satan. Hulle het die hele Moslem beweging begin. Hulle die hele ding, julle kan gaan research doen, julle gaan uitvind, dis waar die hele Islam geloof vandaan kom. Dis 'n uitvindsel van hierdie sinagoge van Satan. Dit het na heel laaste ontstaan. En hulle het dit begin. Dis hoekom hulle tekens hier in is. En dit daai merk Jonathan Clegg wys ook hulle merke uit wat beteken hulle gebruik Albert Pike het mos gesê hulle gaan die moslems gebruik om die Christene uit. As die Christene klaar uitgemoor is, dan gaan hulle die ateïste uitmoor. Ag nee, hulle gaan laaster die ateïste. Hulle gaan eers as die Christene uitgemoor is, gaan hulle die moslems uitmoor. En die moslems is vir hulle geen bedreiging nie.
Hulle gaan die moslems help om ons uit te boor. Sien julle, hier is die Joodse vlag met daai teken in en dan kyk daai, sien julle daai 3 ding daar binne, daai kan julle sien daar, weer my muis net groter maak. Sien julle daai, daar's hy. Sien julle daai tekentjie daar? Ah. Dit is 666 of iets. Jonathan Kleck het dit mooi uitgewys. Dit beteken ook 666, something like that. Daar is die sonse ook binne in dit en die swastika. Duitse swastika. Daar die swastika was ook. En dan onthou, agter Hitler het die katholieke kerk gestaan en agter hulle die sinagoge van Satan. Hulle het hom net soos 'n pawn gebruik ook. Hulle gebruik almal. Hulle gebruik almal kom hulle met leuns. En hulle beloof almal hulle doen goed. Hulle beloof almal hulle doen God 'n favour. Hier is ook julle mengelmoes van daai prentjies. Okay, kom ons maak dit daar toe. Ek wil die ander een wys, ons is amper klaar. Kyk. Julle, ons moet wakker wees. We are living in the end times. Dis ons nog nooit gesien het nie, hoor. Kyk hierso, I know the blasphemy, in Revelation 2 vers 9 sê Jesus, I know the blasphemy of them who say they are Jews, but are not, but are the synagogue of Satan. Jesus Christus het self gesê in Openbaring 2 vers 9. Hier is 'n vlag met daai bose teken op. Daar's 'n hele klomp rabbies in New York, wat bekend, ek het vir hulle so 'n video gestuur waar hulle sê, daai is nie ons teken nie, dis nie ons vlag nie, ons wou dit nooit gehad het nie. Rothschild het daai vlag ontwerp. Dit was Rothschild se eie teken wat gehang het buitekant sy kantoor toe hy nog in dink Engeland, hy het eers in Engeland gebly voor hy die hele wêreld se geldstelsel. I stand against Satan. Behold, hierso sê Jesus in Openbaring 3 vers 9, behold, I will make them of the synagogue of Satan, which say they are Jews, but are not, but do lie. Behold, I will make them to come and worship before my feet, and to know that I have loved thee. Julle, my kinders lief gehad. Ek gaan vir hulle wys. Dis wat Jesus daar sê. Maar daar is maar net die gewone sterretjie, die laaste ene is maar net die sterfingram van. Hierdie ding het ook 'n mathematical betekenis en alles. So moenie net hulle julle bedrieg met die sommetjies en die wiskundige berekeninge en al die smart goed van wat noem hulle dit meetkunde nie. En dis wat Satan doen. Hy probeer mense met meetkunde en goed beïndruk. Ek wil share screen uitgaan. Net daai moet julle gedeel het gou. Hier kom nou nog 'n klomp foto's te veel wat gewys het. Nou, we the Jews, we are the destroyers and will remain the destroyers. Nothing you can do will meet our demands and needs. We'll forever destroy because we want a world of our own. As gesê deur Maurice Samuel, taken from his book, You Gentiles, on page 155. That's Israel you don't know. Wil julle dit weer sien? Share screen, wat het gaan vir julle wys. Kyk daar, hierdie. Hy het dit gesê. Ons wil nooit ophou nie. En dit is hulle filosofie. Hulle is absoluut daarop uit om ons hierso is Marx, hier's Lenin, Karl Marx, Lenin, Kuhn, Trotsky en Litvinov. Almal kommuniste, groot kommuniste. Dis wie Suid-Afrika ook ran nou, die Marxiste. En was nog coronavirus, fake news, coronavirus outbreaks, fake. World Health Organization, fake. Daily Express spreads code, fake. Alles demonic. March 12, coronavirus versus Trump versus the fake news. And Trump is fake himself. Ek al hierdie goed, wat moet dit teen? Kyk die similarities, daar is die vrymesselaar se teken, en daar is die sterfingram van. Sien julle? Both represent two triangles inverted one into another. This is a symbol for male-female deity, dit beteken goddelikheid, and fertility worship. Also a prime symbol for conjuring up spells. Hulle gebruik dit in toordery, en hierdie sigil magic en goed van hulle.
Kyk, ek dink van verder. Holocaust, Hollywood, heeltemal deur die Jode besit, die hele Hollywood. Synagogue, false flags. He saw the best of the Gentiles. He saw hierdie Rabbi Schneerson, hailed as Messiah. Hy is toe dood in 1994. Hierdie is die kindertjies in Gaza, wat hulle so doodmaak. Nou vandag weer, the synagogue of Satan. The Talmud and human sacrifice. Julle moet gaan lees in die Talmud, human sacrifice. Daar is die teken wat hulle maak. Sien julle hierdie man se teken wat hulle maak? Al die Hollywood sterre en die groot sangers maak daai teken met hulle hande. Dit is 'n driehoek. Sien julle maak die passer. Dis die simbool wat die vrymeselaars gebruik. Daarbo is Horus se een oog, die oog wat hulle altyd wys oral. Leonora edits the waiting room. Maar ek kan haar nie inlaat so ek nie op 'n screen share nie. The Jews of Khazaria. Ag Jesus, hoe gaan ek haar nou inkry? Moet ek eers op 'n screen share. Hier kan ek. Kyk, daar is hy. The Jews of Khazaria. Sien julle daar? Hier was Khazaria. Kyk hier bo, dit was by Rusland. Hierdie Khazars was 'n band mense wat rondgereis het. Hulle was so seerowers, hulle was landrowers. Hulle het al die hoofroetes. Ons het nie screen share nie. Dat hy nie by screen share hy nie meer nie. Nee. By my sê hy screen share. Sien julle die screen share hy by almal nie of wat? Hy screen share by my, Paul. Florai. Hier is dit net die prentjies. Hy wys wat? Dis net die mense se name is hierso. Wat op die mag ek gaan stop Ja, ons sien nie die screen. Ek het glad nie screen nie. Ek dink dit mag dalk 'n setting wees op die persoon se rekenaar self, waar hy 'n pin of 'n pin druk of iets op die ou se gesig te wys of so iets. Snaaks, maar Zoom se wys. Hoekom? Dis George. Daar's soms het ek gesien is daar 'n setting waar jy druk pin en dan kan jy skuif tussen die screen share of die persoon se gesig. Dan sien jy of Paul J of jy sien sy computer screen. Daar is 'n setting. Okay, maar die mense op die radio kan ook nie sien nie. Louis, maar jy ken hierdie goed, Louis. Ek het dit al vir julle gedeel, maar ek gaan dit maar net verduidelik gehou woordelik. Hier is the Star of David. Nowhere in the Bible or in the Talmud even is this referred to as the Star of David. However, the Bible does reference this to be the Star of Remphan, belonging to Moloch. Dis wat Satan is, dat hy die kinders aangeoffer het, die kinders voorgeoffer het. Julle my muis oor gaat hy. My muis wil nie op die screen share gaan, tensy ek control 1 druk, dit doen, en dan kan ek daar, dit is nou julle slip. Escape. Kyk, kom ons kyk het gehou. Hier saw the structure of Satan's kingdom. Ek wil net gou vir julle hierdie wys. Hierdie is nogal redelik belangrik. The structure of Satan's kingdom. St. Peter's Basilica in Rome is Satan se hoofkwartier op die aarde, die Vatikaan. Hy gaan hom nou Kommersdag ten gronde bring. Hy gaan Kommersdag die Vatikaan vernietig. Dis alles net 'n show. Dis alles net om ons control 1. Ek het klaar control 1 gedruk. Ek het net kleiner gemaak. Maar waar is my muis? Hier is hy. Hy teken 'n boor hierdie goed. Oh no. Ek weet nie of hy dit nie. Maar daar gaan julle sien, onder Satan is al die fallen angels, Revelation 12:9. Dan is the devils, demons, dan is die half-breeds, die gebasterde mense, die Nephilim, half-breeds, onder die fallen angels, dan Babylon, the great whore, the Vatican, Revelation, en dan die Talmudiese Jode, the basis of men, the biblical Israel, Wall Street, Bilderberg, United Nations, NATO, government heads, Freemasons, CIA, World Bank, FBI, MI5, International Monetary Fund, die MI6, die Mossad, het hy die FBI genoem? Ja, FBI is daar, CIA, Bank of England, onthou dit behoort alles aan hulle. En dan heel onder is hier's ons, you and me, the sheeple. Ek sien of ek kan opblaai. Hy blaai die prentjies. Ek wil net nee man, ek wil
Nou ja, maar dis ons, the sheeple, alles is you, me, the sheeple, ons is die heel onder, ons is die skape. Sien jy? This world is Satan's. En dan daai driehoek is die female sex organ, dis die female sex organ, die piramide wat boontoe wys is die male sex organ en die een wat afwys verteenwoordig die female sex organ. Dis wat Jonathan Trump ons baie mooi wys. Hierso sê hulle, kyk hier's 'n klomp rabbies in hier's 'n klomp Jode in Amerika met hulle swart hoede, hulle swart baarde en hulle gevlegde goedjies en hulle is opregte Torah Jode. Hulle sê I'm a Torah Jew. Bibi Netanyahu and his state do not speak for Jews. The state of Israel does not represent Jews or Judaism. Sien julle? Bibi net beteken hulle bloed op hulle posters. Bibi Netanyahu on a world tour to fuel anti-Semitism. Sien julle wat sê aan die gang? Wie's agter dit? Satan, Lucifer. Hy gebruik hierdie arme Jode, hy sit agter die ware Jode en noem homself Jood en is vir hom wat stop. Dis vir hom wat Jesus gesê het. Julle noem julleself ek het jou voete met hierdie ding nou. Hulle noem hulself Jode, maar hulle is nie Jode nie. Hulle is 'n staat van Satan. Dis die Nephilim wat agter hierdie mense wegkruip. Agter hierdie Jode. Hier's baie ware Jode en as daar nou baie Jode wat beïnvloed is. Kyk hierso is hierso staan ou Donald langs die kyk sy vrou hoe hulle opgemaak. Hulle lyk soos vampires. Hy sy vrou en sy dogter met die swart. Maar ek kan nou nie die storie onthou nie. Hulle dra daai swart veils, daar's 'n rede en ek het dit gelees met die ding wat saam met die prentjie gekom het. Hier's Alistair Crowley in sy Masonic outfit. Alles vrymeselary. Ag, ja, daar was daai prentjie nou. Daarso, kyk daar bo, die buffel met teken. Daai kruis ding, dis die buffel met teken. Hier's die Black Cube. Hy's in Australië, Denmark, Manhattan en Santa Ana in Amerika. Dit is globale occult worship, dis reg oor die wêreld. Hierdie Black Cube verteenwoordig Saturn. Dis mos daai ding van Saturnus. En daar is dit fluit. Toe is uit. So, kyk. So julle, ek wil net hê julle moet weet. Stop share. Julle moet weet, ons is nou op 'n stadium waar Jesus Christus ons gaan kom wegraap, sodat ons nie blootgestel gaan word aan hierdie groot toets wat nou oor die hele wêreld gaan kom, waar hulle vir ons gaan probeer ompraat om die merk van die dier te kry. Ons moenie die merk van die dier vat nie. Hulle gebruik nou vrees, werk soos 'n bom. Nou gaan hulle kom met al hierdie valse beloftes. Die Amerikaanse militêre het klaar vir hulle mense gesê, take the jab and you don't have to wear the mask. Maar ons weet nou al klaar, hulle het vir almal gesê, julle moet die merk vat, julle moet die inspuiting vat, en as jy hom gevat het, moet jy nog steeds jou masker dra. Julle weet dit mos. Hulle het gesê. So hulle lieg oop en bloot. Aan die een kant hoor jy, you don't have to wear the mask. Aan die ander kant hoor jy moet die masker dra. So ons weet nou, hulle lieg en bedrieg almal left, right en center. Dit is 'n groot bedrogspel wat aan die gang is. En ons moet bedag wees daar. Hierdie Saint-Germain storie, wat hy nou, Felix nou vir ons so mooi gesê het, wat distribution of money, wat noem hulle dit, Boeta? Die Universal Basic Income. Daar sê, UBI, nee? UBI, Universal Basic Income. Julle, dis wat voor lê. Dis hoekom hulle die klein besigheidsmanne begin sink, waar hulle dit groot skaal, dit gaan, as hulle die volgende lockdowns begin, gaan die besighede nog meer toemaak. Julle hoor mos nou die third wave van hulle bedrog gaan so erg wees. En hulle spuit goed in die lug, die mense word regtig baie siek, ons hoor van baie mense wat nou vloed. Hier by ons moes ek my 4-wapen lisensie gaan herneem, toe ek daar kom, toe kon niemand my help nie, hulle sê ek moet maandag terug gaan. Al die polisie is af, almal wat my moet help is met COVID by die huis. Hier by ons in Montana Park Polisiestasie. So dit wys jy net, wat is aan die gang, dis groot ding aan die go. Hulle gaan met hierdie vals siekte, die mense verskriklik omswaai om hulle jab te vat. Daar het 'n tannie van een van die oude te huis het in die Mara, net vir my laat weet, vir my gevra, ekskuus, dit moet ek julle vra.
Ek het so 'n ding gedeel van die Nuremberg trials wat sê wat die stappe is wat jy vir hulle kan sê as hulle by jou huis kom en jy wil inspuit. Jy kan vir hulle sê julle gaan aangekla word onder die Nuremberg trial hierdie wet wat sê julle mag nie op ons eksperimenteer nie, julle mag nie dit nie, julle mag nie dit nie, julle mag nie dit nie, want hulle was skuldig gevind daai tyd omdat hulle op die Jode, omdat die Nazis op die Jode daai toetse gedoen het. Hulle is skuldig gevind en gehang. So jy mag die persoon, die nursie wat daar staan met die inspuiting, sy moet gehang word. Volgens die Nuremberg trial se uitspraak. Dit is 'n wêrelduitspraak wat nou nog staande is. Hulle mag nie op jou eksperiment doen nie. Hulle mag jou nie inspuit met iets wat nog nie bewys is nie. Hulle mag jou nie inspuit met iets wat 'n menslike of 'n organic lewende substance bevat. Ek kan nie onthou nie al die goed wat was in daai ding. Nou wil ek weet wie van julle het dit wat dit vir my kan stuur, ek het vir die tannie kan stuur. En sy sê dit by die ouete huis gesê almal moet die inspuiting daar vat en hulle kom na die ouete huis toe nou binnekort. Sy het 3 boodskappe. Weet Paul, ekskuus man, ek wil net gou, maar in verband met hierdie goed, nee, dit is, jy weet mos die groot beweging wêreldwyd by die gemeene reg, dit wegbeweeg van die statute reg en so, jy moet jouself sien as 'n living human being, a living man of a living woman, en as hulle by my met 'n inspuiting wil kom, dan sien ek dit as 'n poging tot moord, en dan gaan ek dienooreenkomstig moet optree teenoor hulle. Hoe is dit volgens die internasionale reg? Jy kan hulle skiet. Dis volgens gemeene reg, common law. Ons leef hier in Suid-Afrika, vandat jy gebore is, het jy identiteitsnommer, jy is net 'n nommer. Jy is maar net 'n inkomste genererende bate vir die regering. So ons beteken niks vir hulle nie. So as jy jouself deregistreer, maar dan kan jy ook nie vote nie, maar vote beteken anyway borrel, so dis goed so. Deregistreer en jy registreer as gemeene reg, as 'n citizen, dan het jy reg op jou eie lewe. Niemand het geen toegang tot jou nie. Nie tot jou identiteit nie, hulle het nie reg tot jou naam en van nie, hulle het nie reg tot niks vir jou. Maar dan, as hulle dan na jou toe kom en hulle wil jou kom gif inspuit, dan sien ek dit as 'n poging tot moord. Ja. En dan moet ek maar so dienooreenkomstig optree teenoor hulle. Man, iemand het 'n dag vir my 'n ding gestuur. Weet julle, hier lê duisende boodskappe op my foon om dit nou te kry. Hy sê op my foon, ek weet nie hoe gaan ek dit kry nie. Iemand het vir my 'n ding gestuur en gesê, deel asseblief dringend met almal. Toe dink ek, ag heerlikheid, wat gaan dit help? Ek gaan dit nie deel nie, want die mense moan soos ek dit te veel pla. Terwyl ek dit deel en daar in wragtig toe tannie vra die tannie my net daarna vir hierdie ding. Daar was so 'n prentjie wat hulle gestuur het en op die prentjie staan daar, volgens ons het hierdie regte. Jy kan sê as jy dit, ons mag hulle vra, bevat die inspuiting dit, en as hulle sê ja, dan het ons die reg om te sê nee volgens wet, volgens ons eie landswet ook. Ons mag, dis wêreldwye wette. Ons mag sê nee, daar's 3 vrae wat ons hulle moet vra. Het hierdie inspuiting dit, is dit nie goed as op trial, is dit bewys dat dit kan werk? Daar is nog nie 'n uitkomste bewys nie. Daar was nog nooit trials gedoen nie, niks. So dan kan ons ook sê ons weier. En ja, wel, hulle gaan ons eventually nie teen ons wil toesluit. Ons weet die anti-kris gaan dit doen. Hierdie man wat gaan kom is die valse Messias. Hierdie ou sê daar kom nie so iemand nie, daar kom so iemand, die Bybel sê. So ek verstaan wat hierdie ou bedoel, dit speel alles in die gees af. Ja, hy's klaar hier, hy's besig om te werk. Hy 2000 jaar terug al begin. Maar hy gaan in die vorm van 'n mens kom ook. En ek meen daardie ou dan gesê Donald Trump gaan Saint-Germain verteenwoordig. So daar vat hy al klaar 'n mens en sê 'n mens gaan, sien hy die ou praat oor mekaar, hy praat oor homself. Hy het klaar daar gesê 'n mens kan dit verteenwoordig. So jy gaan 'n anti-kris kom wat soos Jesus homself kan voordoen. En dan daai ou tannie se ding wat ek vandag met julle gedeel het wat sê jou sweet ou tannetjie wat sê die corona is die kroon en die wit perd. Ag, dit kan ook possible. Verstaan jy? Dis kom ek het gedeel het. Dit is niemand van ons weet met absolute sekerheid wat is presies die waarheid. So ons lê alles op die tafel en elkeen moet dink en ons moet ons koppe by mekaar sit en maar so besluite neem en mekaar help en soort van met die kennis wat die Bybel ons gegee het en goed mekaar maar help. Dis wat ons doen. Dis al. Ons kan nie een sê hierdie ou is reg, daai vrou is reg nie. Al wat ek vir julle kan sê is Deborah Tavares en Celeste Solom weet regtig waarvan hulle praat. Hulle het dit hulle lewenskalling gemaak al vir jare om hierdie goed te research van die oggend tot die aand. Daai mense slaap skaars. So hard werk hulle. Hulle het dit gesê selfs daar.
En die Ja, publiek maar ja, en Celeste het gewerk vir FEMA, so sy Ja. weet binne al die info binne ook. sy weet, en onthou, ek weet nie of julle dit weet, dat sy reg in die begin gesê het, dit het al geplan haar hart, maar terwille van haar man het sy stil gebly. Ek weet nie of julle daai video gekyk het. Sy het gepraat van eers na haar man dood is, toe voel sy wel, nou het sy niks meer om oor te worry nie, want nou gaan sy uitpak met die waarheid. Sy sê haar man was 'n groot kop daar, en sy het terwille van hom al stil gebly, maar dit het haar diep in haar hart verskriklik gepla al die goed wat sy gehoor het. En sy het die hele tyd stil gebly terwille van haar man, en toe die Here hom wegvat, toe voel sy nou gaan ek uitkom met die sak patats. So ek glo elke woord van haar. Van haar eerste video vanaf toe sy sê van haar man, toe wys die Here vir my, sien jy, dit was die waarheid. Haar liefde vir haar man was so intens dat sy die waarheid sou onderdruk terwille van hom. Al moet ek hom wegvat, dat sy kan uitpak met die waarheid. En ek glo haar, ek glo nie enige een nie, hoor. Ek kyk baie video's van mense en dink, ek glo nie hierdie swerp nie. Maar daai vrouens glo ek, daai twee vrou, en dan vir Steven Benoon glo ek ook baie, en ek glo hy's verskriklik geesgelei. Onthou, hy's 'n Jood, en toe ek na sy goed begin kyk in die heel eerste reg in die begin, toe ek net uit daai Jood aanbiddingsstadium gekom. Ek was ook, so Israel. Ek het tot vir hulle 'n brief geskryf en gesê ek het opleiding in Suid-Afrikaanse weermag gehad. Ek sal soon toe kom en ek's bereid om daar te kom en hulle army dien alles 13, 15 jaar terug. Kan jy dit glo? Ek het so in Israel geglo, want ek het geglo die moslems wil hulle aanval. Ek het al hierdie goed geglo. Ek het geglo die klomp Palestynë is klomp kriminele. Ek het nie geweet daar's so baie Christene daar nie, en ek het nie geweet van die kabaal nie. Ek het niks van my goed geweet. Die Here het my met so spoed al hierdie goed geopenbaar. Dit was vir my mind-blowing. En ek het begin, toe skryf ek vir Steven Benoon 'n brief, toe sê ek vir hom, hoekom hou jy aan sê die Jode is Israel? They're not Israel, daar was 12 stamme. Jy moet die ander stamme ook in ag neem. Ek het dit vir hom geskryf, want hy het nog nie so gepraat nie. Toe was hy nog absoluut pro-Israel. Jy kan dit vir hom vra, jy kan dit hoor aan van sy video's dat hy herken. As jy terug gaan kyk op sy video's, ek weet nie of dit nog op YouTube sal wees nie, maar hy daar gesê, toe begin hy sê, Israel is nie, daai Jode daar is nie Israel nie. Daar's 12 stamme, en toe die Here hom gelei, hy begin tekste uit die Bybel uithaal, en hy begin sê, begin hy tekste interpreteer en alles, en toe sê ek, Here, die waarheid is besig om soos uit 'n beker uit te loop nou. En toe sê hy, sy vriende dreig hom, daar's van die groot Jode wat vir hom sê hy's 'n verraaier, en toe moes hy sy vrou op 'n stadium, moes hulle uit hulle huis uit pad gee, want hulle was met hulle lewens gedreig, hierdie Jode. So, die waarheid kom uit. Die Bybel sê, Jesus gaan Satan verslaan met die swaard wat uit sy mond uitgaan, en dis die woord van die waarheid. Staan in die Bybel. Ja, en met die lig natuurlik. Die see en wat was die ander representation? Ja, die earth. The people, nee. Ja, wat's die earth? The earth. Now, the sea represent the world nations, while the sand of the sea are the people of the world. Ja, maar daar's 'n ander verduideliking vir earth. But nie die sand nie, die earth. Ja, the people, the sand of the sea. Nee man, waar het jy dit op 'n website gelees? Earth. Ek gaan kyk, dalk kan ek dit gou kry. Ek het dit opgesoek, spesifiek. En toe kry ek 'n baie oulike, what does, jy moet agteraan Bible tik, altyd. What does sea, wat is dit, beast? Beast from the sea and from the earth represent Bible. Ek dink nie Bible. Dan sê hy dit verduidelik volgens die Bybel. The beast from the sea and the beast from the earth. Okay, onthou net hulle sê dit is hoe mense dit sien. So dis nie absoluut ons weet nie. Dis maar wat mense interpreteer dit as. The sea is the mass people. Hostile to the people of God. Ja, ek kyk altyd net wat se site op dit is, want ek trust ook nie al die sites nie. Revelation 13, the beast, sea identity. Ek wil julle sê, the beast of the earth. Die beast is belangrik om te weet. Dit help ons om te verstaan. Instead out of the other nations mentioned in Daniel. So.
Beast from the sea, I stood, worship the dragon, mouth. Vast te veel goed, maar dat is nou so interessant, ek gaan dit nou later lees. The beast arises out of the earth instead of the water, as the other nations mentioned in Daniel. The water symbolizes areas of the world that have a large population. The waters which thou sawest, where the whore sitteth, are peoples and multitudes of nations. That's in Revelation 17, verse 15. Therefore, the earth represents the opposite. Oh, ja, yes, reg. This means that this new nation would arise in an area of the world that had been unpopulated before the late 1700s. Dit is Israel. Want die land was mos leeg vir hulle. Die Palestynë daar ingetrek. Nee, hulle sê hier is Amerika wat onbewoond was, maar daar was mos Indians. Nee, hier is nie die. Ek het 'n baie mooi verduideliking gekry iewers. Ek onthou dit is so absoluut so duidelik. Dit was net baie duidelik vir my. Die manier wat hy gesê het, earth and sea. Ek weet die sea beteken see van mense. Earth, the beast riding on the sea has 7 horns and 10 heads like a leopard. The earth beast, kom ons kyk net wat sê hulle hierso. Christian Truthers, Christian Truth Center. Ons kyk net wat sê hulle. Ja, ek is op hom. O, is jy ook op hom? Okay. Ja. Beast, like a lamb, like a dragon. Wat sê dit soek? Dit is maar julle, dit is so nice om al hierdie inligting. Die Here het regtig vir ons so 'n gift gegee dat ons hierdie absolute massas inligting dat ons nie tips kan hê. En wie die Bybel sê in die laaste dae sal die kennis so oorloop. En dit is die internet. Want jy kan net gaan soek, alles is daar, almal so daar. The beast from the earth. Let's kyk wat sê hulle. Hierso is godfirst.org. Kyk wat sê hulle. So ek het om 400 websites ook op hierdie blad. Ek kry die kans om deur die goed te gaan en ek mis dit, dan hou ek die website oop. En jou browser stoor mos al die websites. Skus julle is net vinnig, hy vat nou lank. Hoekom vat hy nou so lank? Reload. God first, beast of the earth. Nee, wat ek so graag wil sien, nie oopmaak nie. Bible symbols, kom ons kyk hierso. Biblesymbols.com. Kom ons kyk hier, dit sal dalk die website wees. Moet jy kyk. Weet jy, ek wil nie die website meer oopmaak. Gaan julle my hoor nog? Ja. Ja. Dit is nie my sy nie. O, hier kom hy nou oop. Yes, praat maar, Inaki. Wie praat nou? Nee, ek het nie gesê ons hoor jou nog. O, the beast in prophecy. Okay, wag, hier gaan ons 'n antwoord kry. Lyk dit vir my. Beast worship the beast, the worshipped. Stamped residue. O nee, haal net die teks uit. Symbolic definition. Kingdom of power referring to the government, dominant power of the time, dictionary beast. Ag nee, hy praat net van wat die symbol beast beteken, nie wat earth beteken. Dit is nogal 'n oulike site om te ken, Bible symbols, onthou dit. Who and what are the beasts? Ja, maar hulle gaan nou weer 'n hele ander verduideliking gee. The beast of the sea, just like the other beasts. Die beast van die aarde, man. Ek het dit eendag vir julle verduidelik. Net so, julle studie oor dit gedoen, maar ek nie onthou nie. The beast of the earth. And God said, let the earth bring forth a living creature of its kind. There are many different beasts mentioned in the Bible, wild beasts, I looked and beheld. There are several places in prophetic scripture, the beast in the apocalyptic writings of Daniel and Revelation referred to kings and kingdoms whose behavior is more like a wild beast in the wilderness than a human being created in God's image. The beast from God's point of view, motivation methods. Yeah, I hear people say. Examples of the beast kingdoms.
Maar nie een ou dit so mooi verduidelik. Beast of the earth. Jene, ek het nog het so, my gees is so 'n agreement, ek het hoor, sê ek, ja, dis presies wat dit is. Want ek weet, bome verteenwoordig mense, wanneer hy sê, ek maak jou soos 'n groot sederboom, dan beteken dit is 'n mens wat vreeslike hoog uit sal staan met aansien en alles. You're like a cedar tree, jy weet, ek verduidelik die Here, mense as bome, dis hoekom hy gesê, daar's 2 bome in die tuin, die een mag jy nie van eet, dit is Satan, dit was daai boom, die een is van die goed en kwaad. Okay, kom ons los daar, dit morgens tyd, ons bid. Ek sal dit soek. Het jy dit interessant, het vir julle leersaam gewees vanaand? Betekenisvol. Want julle, ons moet uitkyk, onthou julle, ons het gesê dit gaan kom, ons het gesê hulle gaan, ek het vir julle al gesê hulle gaan vir ons cryptocurrency geld en ons rekeninge inbetaal, ek het dit in my gees gevoel, ek het dit nêrens gelees nie, ek is ernstig, ek het vir julle sê, toe voel ek dit in my gees, en ek het nog gesê 30, hulle gaan vir ons 30, whatever, rande of dollars, of whatever die cryptocurrencies value gaan wees, en hulle vir ons sê, jy kry 30,000, jy kry 30,000, jy kry 30, oh please, die mense gaan hardloop vir hulle 30,000, veral as die kinders honger is, want jou besigheid is klaar toe, jou werk, jy het jou werk verloor, alles. Dan gaan hulle sê, maar vat nie jou inspuiting, dat jy kan gaan trek, want ons wil dit vir jou gee, maar ons kan nie, jy moet met die systeem koppel, jy moet jou hand scan. Daai ding moet die robotte binne in jou liggaam kan optel. Jy moet kommunikeer met die system, alles werk met die G5 system. Sien julle, dis hoe dit gaan werk, hulle gaan ons track en trace en alles. Nou sê die ou, dit het niks met track en trace te doen. Hy's mal, dit het absoluut alles daarmee te doen. Hoekom wil hulle dan almal track en trace? As dit niks daarmee te doen het nie, hoekom is dit so belangrik vir ons almal te track en trace? En hoekom wil hulle doodgaan dat ons ingespuit moet word? Hoekom moet almal ingespuit word? Nog nooit in die geskiedenis van die mens moes die hele wêreld ingespuit word vir 'n siekte waarvan daar net 1% van die mense wat dit kry doodgaan. Mense gaan nie dood van hierdie coronavirus. Maar hulle wil jou inspuit, vir wat? Dis mos oor genoeg bewys dat daar 'n hidden agter dit is. As iemand dit kan Ja, en hoekom moet ons omgekoop word? Net sê, dit is amazing hoe die slimste mense eerste in die ry staan. Al die wetenskap, Dis 'n waarheid. my familie, hulle is gekwalifiseerde aptekers, hulle is 70 jaar oud, die oom en tannie, het hulle inspuiting gevat. Ander oom en tannie, dit is net siek, die slimste mense staan eerste in die ry, die domstes word die vinnigste weg. Nou kan jy onthou dat die Here in die Bybel sê, ek sal die wysheid van die wysheid maak tot wat sê hy? En ek sal die wyses die dommes maak en die dommes die wystes. Wat sê hy? Hy sê dit in daai manier. Dis basically wat hy bedoel. Ek sal die wysheid van die wyse tot niks maak. Die laaste sal eerste wees en die eerste sal laaste wees. Ja. Maar hy sê ook iets van al make the wisdom of the kyk wat dit. Make the wisdom of the wise foolishness of so iets. Kyk. Bible wisdom become foolish. Sweet. Wat ek kry om so soek. I'll make the wisdom 6 hierso. Ja. Maar hier is een van die verse, 1 Korintiërs 3 vers 18 sê, let no man deceive himself. If any man among you thinks that he is wise in this age, he must become foolish, so that he may become wise. Hy praat van die wysheid van as ons kinders word. For the wisdom of the world is foolishness before God. It is written, he is the one who catches the wise in their craftiness. Although they claim to be wise, they became fools. Sien jy, hulle Openbaring, Romeine 1 vers 22. Okay, dankie Paul. For the wisdom of this world is foolishness in God's sight. As it is written, he catches the wise in their craftiness. Ek het dit net gelees. Maar ja, Proverbs 9, wisdom is built a house.
Maar dit is so, ek weet, my skoondogter sê ook, hulle doktersvriende en almal sê die inspuiting is goed en hulle glo nou maar in die inspuiting. Nou wel, that's what they must do if they want to do it. Die Here sê die dwaling kom oor hulle omdat hulle Jesus nooit lief gehad. Sweet in die short van die hele verhaal is you never loved Jesus. You wanted to hold him as a genie in a bottle. En 'n genie in a bottle werk, daar is 'n genie in a bottle. Ek het nooit vir julle die Keys of Solomon toegewys nie. Kom ons doen dit met ons volgende meeting. Sondag. Nee, kom ons doen Sondag liewer 'n mooi boodskap, want ons nie met Karel goed praat nie. Ons sal dit Maandag aan doen, ons sal ons die Solomon's Keys doen, okay. Ek wil julle net vinnig wys die werk sy toordery, dat julle net sien. Dit is regtig baie ernstig en is alles, is baie Bybels, baie Hebreëse woorde, hulle gebruik Hebreëse letters, alles, so deceiving. Dis hoekom hierdie Hebrew roots mense in so groot gevaar is, en hoekom ons wil terugvat na die Hebrew roots toe en al daai goed. Dis baie gevaarlik. Die mense glo so in Salomo en hulle volg hom en hy is die groot, julle hoor daar, hulle die Lucifer, die vrymeselaars glo hy is die groot God waarvan Jesus Ek het gou vra Paul, die koning Salomo van konings in die Ou Testament, maar die spreuke van Salomo, is dit dieselfde Salomo? Ja! Is nou nie so. Ja, hy het gevra vir wysheid by God en God het hom wysheid gegee. En toe het hy al die wysheid gevat en dit vir Satan gebruik. Dis unbelievable. Ek het met Leonora praat vandag daaroor. Hoe kan jy as die Here jou so begaafd maak, jou rug op hom keer en afgoed? Dis oor daai vrouens. Hy was sê my nie ek gedink. Want hy het al die vrouens gevat as concubines en hulle was almal priestesses en hulle almal was towenaars en hulle verskillende towerye en goed. En hy het hulle almal goed geleer. En hulle sê Solomon kon demons opdrag gee. Hy het die demons gesummon. Ek wil dit nou wys ek julle die Keys of Solomon. Tot die toorwoorde wat hy daar praat, is daarin. Die woorde wat hy gebruik het om hulle te roep en hoe daai demone kom as hy daai name roep en hoe die verskillende sterre, Jupiter en Mars en al die sterre name het van demone en sulke goed. Dit is unbelievable. En dis wat die vrymeselaars wat hoog op is nou weet en beoefen, toordery, vals toordery. Dis hoekom hulle die wêreld in. Kan jy dit maandag aanbehandel? Ja, maandag aan. Kan ek ook vir julle deurgaan, ja. Ek hou nie daarvan om maar deur te gaan nie, maar dit is ons moet dit weet. Ons moet weet wat die vyand doen, want as ons met hierdie dinge te doen kry, gaan ons dink, dit is te oulik, of ons gaan dink ons gaan nie verstaan nie. Hulle maak ons of dit heeltemal onskuldig is en is intussen alles toordery. So ons moet weet waarteen ons opgewasse is en dis wat ons ongelukkig nooit aan al die tyd geweet het nie. Omdat ons onder die herders beskerming uitgegaan het. Die Here sal al hierdie goed in ons openbaar het as ons, maar die Here het geweet al van die begin af ons gaan nie luister nie. Hy het geweet. So kom die profete alles beskryf het soos wat dit nou afspeel, want God is die Alfa en die Omega. Hy het vandag een af geweet ons gaan onder sy skaduwee uitbeweeg, sy vlerk uitbeweeg. Hy het geweet ons gaan Satan die mag gee. Hy het presies geweet wat gaan gebeur tot dit nou klaar is, want hy is die Alfa en die Omega. Niks catch hom by surprise. Hy het dan in Hosea 4, die profeet Hosea dan gesê, so van die tekort aan kennis gaan julle vergaan en dan omdat julle die kennis verwerp ek julle. Amen. Pragtig, dankie Boeta. Dis pragtig dat jy dit bygedra het. Ja, exactly. Dis waar kom ons sit. Ons ouers se ouers moes al hierdie goed uitgevind het en gesoek het en gevind. As jy in die Bybel sê die wie soek sal vind. Maar hulle het nie belang gestel nie. Hulle het God verlaat. Hulle het deel die wêreldstelsel. Hulle het Satan die mag gegee al van Jesus se tyd af. 2000 jaar terug. En jy glo dat die Here langsaam is en geduldig? Ja. Dat hy vir ons wie in die laaste ou generasietjie gebore is, kans gee om sy kinders te word, Dat hy nie al lank al besluit het, weet jy, ek gaan nie meer aangaan met hulle nie. Klaar. Dat Satan met hulle maak wat hy wil. Ek gaan 'n ander aarde maak. Ek kan hulle maar los. Ons almal net ons oor nie van Jesus afval soos Petrus nie, sodat ons nie sink nie. Ja, ons moet net op hom gefokus bly, heeltyd, en in 'n liefdesverhouding met hom leef, en hom werklik lief kry, want ons moet baie aan hom dink. Weet jy, as jy hom dink, en jy dink wie hy is, en jy probeer dink hoe hy was, hoe hy geleef toe hy op aarde was, en hy moes ook grappies gemaak het, hy moes ook 'n sin vir humor gehad het, want God het humor in ons gemaak, hy
Hy's vreugde, hy sê vreugde is een van die vrugte van die Gees, so ons met daai blydskap in ons kan ervaar, en jy weet, daai blygheid, dit is lag, en al sulke dinge, en as jy dit, as jy hom in die Gees probeer ervaar, dan begin jy hierdie dinge in hom sien, en hy praat met jou, en hy praat met my al baie snaakse, grappige goed vir my gesê, ek's eerlik. En in die begin het ek nooit gedink as hy nie, gedink as my onderbewussyn wat terugpraat, maar ek het toe net in my natoetyd, dat dit is, sy eerste woorde was, ons jou dik op, dus ek, Here, is dit iemand met my praat, nie my onderbewussyn, dus hy is ek wat vir jou sê, is 'n dik op, want jy luister nie, onthou jou maat altyd vir jou gesê, dik op, ek was geskok, en ek sê, ja, sy het, Here, is dit ek wat ek dink, was dit jy, hy sê, precies, sien jy is 'n dik op, ja, jy praat met jou en jy ontken dit, en ek sit daar te lag, en ek sê, I can't believe it, Here, jy praat regtig met my, en hy sê, uiteindelik kom ek deur hy dik op, weet ek, dis definitief hy wat praat, want ek sou nie so met myself gepraat het, weet ek sou nie, dis crazy, dis gewoon altyd lag as ek sê, hy praat en jy sal hom hoor, want dis die eerste keer wat ek regtig hom, hy het my gemove in rigtings, in my beweeg, maar laat ek maar net voel ek moet hierdie ding doen of daai ding, maar ek het nog nooit nog gepraat, dit was die eerste keer dat ek nog 'n conversation gehad het, wat hy regtig die hele tyd met my terugpraat, en hy het hier in my linkerkant, ek sê altyd vir die mense, hy staan altyd so hier, so effens links van my, nie aan my regterkant, nie aan my linkerkant, ek staan aan sy, ek is aan sy regterkant hier, ek weet nie hoekom, werk het so nie, ek voel hom hier, en altyd so 'n bietjie agter my, so hy so teen my agter my staan. Anyway, kom ons bid, julle. Baie mense sal sê, ek maak dit op, dis nie, ons werk ook so. So op laat vanaand, maar ek bly julle die boodskap gekry. Daar gaan 'n groot vals aanbieding vir die wêreld kom, en dis baie binnekort, en dis wat die Here sê, wanneer hulle sê vrede en voorspoed, en dan sudden destruction kom. Kom ons bid. Ons dank die dierbare Here Jesus, dat U vir ons so kosbaar lei, en vir ons so waarheid openbaar, vir ons bring. Here, en U doen dit omdat U ons lief het, en U doen dit om ons voor te berei. Ons glo met volslae oorgawe, Here, dat U ons binnekort gaan wegraap, weg van U af, sodat ons nie voor hierdie versoekings en dinge gaan staan nie. Ons gaan nie deur hierdie versoekingstyd gaan nie. Dit gaan nie vir ons beskore wees, want U het vir ons gesê in Openbaring 3 vers 10, omdat julle op my vertrou het, op my gewag het, omdat julle my langsaam, my moedigheid, leidsaamheid bewaar het, want ons het bewaar het, Here, gaan U ons ook bewaar, en ons uit die uur van versoeking spaar. Ons gaan ons nie daai kans gee om te moet besluit nie. Here, dis wonderlik, dis so 'n groot skenk wat U ons gee. En dis sommer 'n ekstraatjie. En die ander gaan daai besluit moet neem. En baie van hulle gaan die regte besluit neem, hulle gaan sê nee, ons volg Jesus, en hulle gaan nie verdrukking ingaan. En U het 'n rede daarvoor, en dit was omdat hulle nie bereid was om nou al aan die vlees te sterf en dood te gaan nie. Daarom het hulle deur 'n fisiese dood gaan. En die liggaam moet sterf. Ons dank U daarvoor, Here, dat ons so volslae oorgawe dit kan weet en kan glo, en ons harte kan weet. En ons is jammer vir die mense wat dit nie glo nie, maar vir elkeen sal dit wees volgens sy geloof. Dit sê U woord uitdruklik, vir elkeen sal dit wees volgens wat hy glo. En ons gaan nie luister na mense se argumente wat kom en sê en haal Bybeltekste aan en als, maar dit dra nie eens gewig nie, en dit kan nie Paulus se woorde weerspreek van ek deel met julle verborgenheid nie en al daai nie. Ons is te tuig, Here, en ons dankie daarvoor. Dankie vir hierdie woord vanaand. Seën elkeen van ons, Here, bekragtig elkeen van ons, beskerm ons besittings, ons huise, ons families, alles wat ons in is, terwyl ons op hierdie aarde is, Here, wat Satan geen hou vas op ons het nie. Maak elkeen van ons skoon van binne af. Heilige Gees, U wie ons helper is, help ons, Here, om rein en skoon voor U te kan staan. Dankie dat U so bereidwillig is, Here, om dit vir ons te doen. Ons loof en ons prys U wonderlike naam. En dankie dat U nou hande op elkeen van ons lê. Elke een van ons, en almal wat luister na ons, almal wat ingeskakel is hier en luister en deel van ons groepie is vorm. Net deur te luister, raak U aan hulle. Want elkeen wie U soek, sal U vind, sê U. Elkeen wie klop, sal voor oopgemaak word. En elkeen wie vra, sal ontvang. As ons 2 of meer in U naam vergader, sê U, daar is U. Ons is in U naam vergader in die Gees.
Ons leef nie meer vir die vlees nie. Jy sê in die laaste dae sal die mense my aanbid. My kinders my opregte sal my aanbid in gees en in waarheid. En in gees is ons saam. Ons hoef nie in vlees om mekaar te wees nie, net in die gees. Dis goed genoeg. Dankie Jesus vir daai blye versekering wat ons het. Ons loof en ons prys in wonderlike naam. Ons bid in u pragtige liefdevolle naam. Amen. Amen. Dankie julle vir die inskakel. Dankie vir jou, Paul. Dankie, Paul. Dis 'n plesier. Julle seën julle almal. Wat gaan met julle? Rustig Bye, nag. Lekker slaap almal. Slaap almal. Bye Slaap Moekie. almal en baie dankie. Bye Michael. Bye Michael. Bye Leon. Bye Boxie. Bye. Maud, Priscilla. Paul, Tina, Louis. Yes. Wie praat? jy moet onthou om volgende keer vir ons te wys van die magnete ook. Dis die ander goed wat ek wil vanaand al gewys het. Want ek het nou gewag vir dit, maar ons kyk dit volgende keer. Dit was die groot ding wat ek julle wou wys. Okay. Ja. Hier is die Solomon Keys. Sien jy die tyd was te min. Ek het te veel goed beplan vir vanaand. Ek sal dit ook maandag aan julle wys, okay? Okay, dankie Paul, lekker slaap en dankie vir alles. Almal lekker slaap. Bye. Lekker slaap. Bye. Bye. Hi David. Hi.